ek, jy weet, Debbie, ek sê altyd vir mense, ons moet een ding onthou, Satan gaan nie iemand gebruik in sleutelposities wie stupid is nie. Hy stuur mense wie absoluut engele van die lig is, mense wat experience, soos die meest amazingste predikante voorkom, dis die type mense wie hy gaan stuur. En maar nou wil ek ook nie allemaal waarsku. Ek het nou die vanavond wou ek vir julle gelees het hier, waar die Bybel sê in Efesiërs, dat wanneer iemand erken dat Jesus die Seun van God is, dan weet jy, jy kan hulle vertrou. Maar weet jy, dit is nie altyd so nie. Die duivel kan ook, ek het al met mense gepraat, dan sê ek sê Jesus, dan sê hulle Jesus. So, jy weet, Satan kan so goed lieg, hy kan jy sê, oh, ek is Jesus. Exactly. Goeienavond, hallo Sandra, hallo Sandra, hallo Jelle. Ja, hallo Wim. Hallo Wim, ons wil net allemaal hallo sê, ons het bykie so paar weke gemis van die gebedsgroep. Maar ons is nog steeds hier so. Goeienavond, Ja, ons is bezig met ons trouwplanne, ons trouwer 20 dae, so. Jo, is nou nabij, ja. Jo, wow, wonderlik, ja. So dat is. Oh, dit is amazing, julle. Dit is een erg amazing. Naan, samal. Naan, hallo. Hallo. Hallo, Paul. Hallo, Ryan. Hallo, Louis. Hallo, Marie. Goeienavond, allemaal, goeienavond. Naan. Manny. Ons wacht wel met wat hot chocolate. Baby. Hot chocolate. Ja, Manny. Ek wil gewoon vir Debbie iets sê. Sy moet slecht voel met die mense in die huis alleen nie. Ek het een man wat tussen die aliens kuier. Hoor jy so? Weet wat my so erg is, is dat hierdie kind is my broerse dochter, is my ouders het al groot gemaakt, want haar ma is ongelukkige alkoholist, en al my broer is, ek weet nie wat het daar fout gegaan, maar in geval. En sy het groot geword met die Here, en nou kom sy met hierdie evolutie en allerhande krap, maar ek vat het stadig. Jy weet, so is my... In die school? Ja. Nee, sy sal 25, so ek weet ja, alles harde pas ja, en soos ek sê, sy is die kind wat al dit gebid het, maar weet jy wat het gebeur, sy het begin lees op life coaching en Iwerster het sy verkeerde video's gekyk en daar het sy begin twyfel. Maar tenminste wil ek net een goeie ding sê, Sam, bly stil. Hallo Inlaikie. Hallo Paul. Hallo Marina. Hallo Paul. Hallo. Ek wil net vra, ons kamer raak nou vol, dat mense net hulle hande opsteek, as hulle wil praat, hoor, dat ons orde kry. Ja. Alles, want as ons min is, kan ons maar skree, maar raak ons te veel verspreek. Ek wil net een goeie ding sê, is dat lockdown het veroorsaak, dat sy op haar rook, en ja, en die enigste alcohol wat sy nou in die hande kan kry is Mampoer. So dit gaan beter. Mampoer. Stapie vir stapie gaan dit beter. Julle, kan ek julle sê wat ek doen? Ina, jou mikrofoon raas verskrikkelijk, my lief. Ek skies, ek het die wifi die laat val. O, genade, ek het ook as jou hot chocolate aan neerslat. Ja, ek is nou so moe vir hot chocolate. Ek wil nie eens dit in die oor kyk nie. Ek sê nou net, ons wacht nog net vir hot chocolate om te kom, gaan ons begin. Marie Inaikie, hoe gaan dit met jou, my skat? Ach, alright. Hou maar op oor water. Ach, ek is blij, ek het vandag so in jou gebeur. Hallo Nico. Hoe gaan dit, Marianne? Hi Nico. Hallo. Hi Nico, o ja, Nico is ook op. Hallo Nico. Hallo. Hallo Nico. Nico is op, ja. Nico is op. Hi Nico. Wonder waar is Jacques, hy is nog hier in. O, daar is hy is in.
Hallo Boeta. Hallo my boet. We beginnen al uitkijken voor die mensen, ons weet wie moet in die kamer wees, he, is naast. Ek denk dat ons een dag met die jongen toe gaan ons ook rolkolle. Ek wil net gauw, ek wil net gauw afsluit vir julle, ons gaan nou lekker chat, dat ons net met die hoofboodskap klaar maak, dat die mensen wie min daadtijd kan uitgaan. Like Jonathan Kahn, reel nou die, hulle noem het The Return, die 26 September, wat hulle groot opplek naar die Withuis toe hou. Hy sê die plek van die founding, dat is voene wat baie geleide maak, raasig goed julle, ons moet net dit stil kry. Dit kom vir die hart door ons microfone. Hy sê, Ja, is het niet al die crowning of the serpent waarvan, wat jy nou wil, wat iemand van ander... Nee, ons weet glad nie, ons weet nie, ons raai maar net. Maar dit is ek, wat ek nou sê, hy reel die 26ste, dit is heel moeilijk waarin wat ek sê het, ja. Ons weet glad nie wat het is nie, maar hy reel die 26ste September nou hierdie groot optrek na die Withuis toe, wat hy noem een revival, hy noem het the return, om die mense te kry to return to God. Nou, Jesus het in Matteus 24 gesê, wanneer die einde kom, dit sal nie gebeur voor die groot wegval van die geloof. So die einde kan nie kom deur 'n revival nie, dit kom juist deur 'n wegval. Nou, klink dit snaaks, nou wat wil jy hê, Paul, wil jy liever 'n wegval hê of 'n revival? Ons sal allemaal een revival hê, en dalk gaan daar een klein revival wees, want baie mense sien nou dinge gebeur, so ek glo daar kom mense, maar dit is nie 'n revival nie. Dis mense wie terugdraai na God toe, maar die meerderheid val al hoe meer weg. Hulle gaan die inspuitings vat en hulle gaan wegval. So asseblief, moet nie dat mense hulle in die neus rondlei nie. En dan praat hy ook van wonderwerke, wat nie wonderwerke nie, hy sê dit is een groot revival, en dan sê hy, tussen die 18de en die 28ste September, die 18de is die Feast of Trumpets, en die 28ste is die Feast of Tabernacles, nie die Feast of Atonement. En dit is precies die feeste wat Brenda gesê het, gaan plaasvind, wanneer die weggeraapt is, is in die 10 dae waar die weggeraping mense, hulle verheerlikte lichame gaan heen. So ons moet, ach man, en ek gaan ook nie Brenda, asseblief as ek haar kwoteer, moet nie dink ek kwoteer haar as die Bybel nie. Ek sê maar net, dis wat sy sê, jy weet as haar, ek sê nie, een van hulle is niet wendig reg of verkeerd nie, ons kan nie. Ons volg liever nie die Bybel. Die Bybel sê, die Heere sê die Bybel, hou vast aan dit wat julle het. Ons moet nie op die laaste oomblik laat mense ons te veel van koers af bring met allerhande vreemde ideeën en goed nie. Julle, ek glo dit. Ek weet nie, die Bybel sê ons moet vasthou aan wat ons het. Hier kom allerhande baie interessante, oulike, vreemde ideeën in. En Satan maak dit dat het vir ons aantrekkelijk klink, so dat ons daarvoor sal buig, maar ons moet voorzichtig wees. Ok, kom ons bid gauw, dat ons open, en dan gaan ek net vir ons hierdie stikkie lees, uit my boodskap Bybel uit, wat ek so mal oor is, en dan gaan ons hierdie ding bespreek. Ek wil hier allemaal moet deelneem, en allemaal moet hulle, elkeen moet sy bijdrage lewer, want het help nie, julle kry net een ouse siening, ek en Mandy, en ons is net so paar wat baie actief praat, maar ek wil graag hier meer mense moet deel en gesels, dat ons allemaal sy indrukke kan kry en goed. Kyk, daar is baie mense wat op Facebook kyk, ons kry so 500 mense, op YouTube het ons min gehad laatst week, die mense, ek weet nie of hulle nie daarin gaan nie, maar ek gaan eers hierdie boodskap van hierdie kuiertjie op Facebook stuur, en dan sal ek het oorplaas, later na YouTube toe ook so dat mense dit daar kan kyk as hulle wil. Kom ons bid saam. Kan ek vraag dat julle mikrofone net dremp as daar achtergrond en sê die zoom die gezis van die fone ook af, wat hy net die wat noem hulle dit, vibrasie maak. Die vibrate, ja, die vibrate. Ja, die vibrate is nogal heavy op die batterij, hy vreet die batterij se krag. Oor, herrig. Oor, myn is gelukkig nooit aan nie. Ok, kom ons open net het gebed, jylle. Dierbare Heere, ons dankie Vader, dat ons vanavond hier by mekaar is, allemaal in die prachtige, lieflike, heilige naam. Heere, dit voel vir ons so vreedzaam, en dit voel vir ons so bekrachtigend, bemachtigend, as ons in die naam in mekaar kom. En allemaal vir ons in mekaar is, ons voel veilig, ons voel thuis, en dit voel net great, Heere, om te weet, ons kan hier by mekaar kom in die naam.
Dank je dat ons kan weet, die geest is hier teenwoordig bij ons, Heere. Ons is in die geestwereld voor die troon, Vader, op hierdie oomblik. En ons weet, Heere, dat u vanavond ons monde sal sien, ons lippe sal sien, dat alles wat ons spreek van u af sal kom en dat ons sal doen, soos wat Nico vandag gesê het, staan in Psalm, ek dink hy het gesê, Psalm 17, dat ons, wat ons harte bedink, gevangen sal neem voordat by ons lippe uitkom. Ons hoef nie te sê wat ons dink nie. En ons moet altijd alles wat in ons gedagtes opkom, eers weeg aan die woord, of dit aanvaarbaar en goed is. Ons probeer nie preets wees nie, Heere, ons wil net met respectvol teenoor u wees, wie die allerhoogste God is, en teenoor mekaar, en Heere, altijd waarheid praat, en dit wat reg en opreg is. En verder, Heere, kan ons baie lag, want u is die God, wie die vreugde in ons geplant het, en die blijdskap in ons geplaas het, en vreugde en blijdskap is een van die vruchte van die Heilige Geest, so, hoe meer ons lag, hoe meer weet ons, Heere, ons het die vreugde en die liefde en die blijdskap in ons. En dan van al die wonderlijke gaves wat daar is, Heere, hoef ons nie die slimste mense op aarde te wees nie. Ons kan maar die domste ou groepie wees in die hele wereld, solank ons liefde het. Want U is die God van liefde. Liefde is wat ons goddelik maak. Want U is liefde. Ons loof en ons prijs die wonderlijke naam, Heere. En ons dankie, en ons weet, jy sal vanavond saam met ons, dier ons gebed, kuiertjie gaan, en dat het die heerlijke aand vir ons saam, in die teenwoordigheid gaan wees. Amen. Amen. Wil nog iemand iets bid? Wil nog Amen. Iemand iets vraag, voor ons begin? En sy daar een van julle is, wie graag almal wil beindruk, met een vreselike lang gebed. Daai is jou waar. Straathoek gebed. Ja, nee, ek wil net vir Louis sê. Okay, ek moet nou die boodskapie bring, julle. Dit gaan oor, is, hoe weet ons, ons is gered? Ek en Nico het vandag baie daaroor gepraat, en jy weet, mens, ons kom gereeld op hierdie punt, waar mens voel, Here, gaan ek goed genoeg wees? O, Here, ek wil nie achterblij met die wegraping nie. En ek wil nie, maar as het moet, dan sal ons, en as die Here vir ons 'n taak het, om te verrug na die wegraping, en ons wil het deurgaan, sal ons deurgaan. Dis wat ons ook gesê het, want ons moet manhaftig wees, en ons moet braaf wees, en ons doen het in vertrouwe mos. So, maar die wegraping is so 'n groot bonus. Daar is nou wel baie mense wat nie daar glo nie, maar die Bybel sê, volgens jou geloof sal het wees, en ons het ons lewens, ons glo in die wegraping. Ons het ons Bybeltekste. So, ek lees vir ons hier so gauw, uit hierdie blye boodskap, God vat al die vijandskap uit die pad. Dit kom uit 2 Korintiërs 5, gaan vanaf vers 16. Nou dat ek op 'n nuwe manier leef, dink ek ook op 'n nuwe manier oor ander mense en oor Christus. Vroeger, toe ek nog nie 'n Christen was nie, het ek heeltemal verkeerd oor Christus gedink. Toe ek glad nie in hom geglo het nie. Maar nou dink ek op die regte manier oor hom. Nou weet ek dat wanneer iemand aan Christus behoort, hy is splinter nuwe mens is. 'N nuwe skepping in die kleine. Al die ou sondige dinge is dan iets van die verlede. Dan is die nuwe lewe hier. Dit alles is God se werk. Hy het die vyandskap tussen ons en hom uit die pad gevat toe Christus aan die kruis dood is. God het my nou in sy diens geneem. God vat al die vyandskap. Daar gaan hy, Mike. God het my nou in sy diens geneem om vir mense te vertel van sy versoening. Deur Christus se sterwe het God vrede tussen hom en die wêreld kom maak, omdat hy nie langer mense se sondes teen hulle hou nie. Dit is die goeie nuus wat ek nou oral bekend maak. Ek is Christus, julle moet oppas vir daai vertaling. Ek sien daar nou dat hy nie sondes teen mense hou nie. Dit is glad nie so nie, dit is so, maar jy moet dit fyn lees hierso. Daar staan glad nie in die regte kont in die anders Bybel, hy hou nie meer jou sondes teen jou nie. Dit beteken ons rebellie, dit praat nie van voortgesette sondes nie. Sondes wat dowe is aangehou word nie. Ek is Christus ambassadeur hier op aarde, ek verteenwoordig hom op elke plek waar ek kom. God praat deur my met julle almal. Ek smeek julle in die naam van Jesus, laat toe dat God die vyandskap tussen hom en julle wegvat. Aanvaar hierdie versoening
want is een geskenk uit zijn hand. Christus heeft nooit enige sondes gedoen nie, maar God het om aan die kruis in ons plek in sonde verander. Hij heeft ons sondes op Christus afgelaai, zodat ons weer in ons gloede sy verhouding met God nou herstel is. En dan het hy nou so oulike storiekie geskryf, wat help om hierdie ding te verstaan, wat ek ook hier sit. Een man wil eendag sy ou kar verkoop, maar het so'n bietjie baie kilo's opgehaad. Sy oneerlijke vriend stel te voor, hy draai die kilometers terug. Daar ruk sien die vriend, die ou ry nog met die selle kar. Het jy die kar verkoop gekry nie, vraag hy toe. Nee, nadat ek die lesing teruggedraai het, het die kar so min kilometers opgehaad, dat ek maar besluit het om te hou. Goeie antwoord. Net so het elke gelovige een lang toekomst saam met God. Want God maak elke gelovige niet. Hy doen nie eers die moeite om kilometers van sonde terug te draaien, maar maak sommer die hele kar niet. Hoe maak God ons niet? Wel, ons is nou nie karre nie, maar mense. Karre loop op petrol en ons op verhoudings. Daarom is ons nou niet, omdat Jesus ons verhouding met God weer heeltemal niet kon maak het. Die probleem is eintlik nie ons ellendige kilometer sonde nie, maar die feit dat ongelovige se karre glad nie loop nie. Hulle verhouding met God lê aan skerwe, of het eintlik nog nooit bestaan nie. In Jesus se hande kan selfs hulle niet gemaakt word. Paulus sê, Jesus het versoening tussen God en die mense bewerk. Dit beteken, hy het al die dinge weggevat, wat die verhouding tussen God en mense bederf het. Gelowiges hou nou vir ewig, hou nou weer stevig aan God se hand vas. Sien julle, gelowiges hou aan God se hand vas. Ons loop nie op ons eie nie. So kan hulle weer nie begin lewe, want hulle leef nou weer saam met God. Hulle word uitgenooi om by hom te wees, deur hom en deur hom versorg te word. Hoekom versorg te word? Ons het die hele tyd sorg nodig, sonder dat hulle die hele tyd hoef te voel, hulle wil wegkruip, omdat hulle te veel sonde het. Op Godse meterlesing is gelovig is die sonde kilometers weg, want Jesus het het vir altyd weggevat, jy is nie. Nou kan jy rarig maar net Godse teenwoordigheid ten volle geniet, vir hom is jy weer sy vriend. Maak dit vir jy sin? Baie. Ja. Jesus het het gevat, so, ons kan nooit goed genoeg wees nie. So die sweet en die short van die story is, ons is gered, want ons probeer dag en nacht om Jesus gelukkig te maak. Ons probeer, ontslaag ons nie altyd daarin nie, dit is vir hom genoeg, dat die swak kinders probeer loop, leer loop, moet baba ringe loop, maar ons loop. En dit is wat ons gered maak, en daarom sal ons gered wees. Ons is nie mense wat twyfel aan Jesus nie. As ons aan Jesus getwyfel het, was ons nie vanavond in die vergadering nie, saam nie. En die mense wie aan hom getwyfel het, sal nie hier wees nie. Of to put up with this nie, verstaan julle? So dis een teken dat ons glo, want ons is bereid om op te offer, en ons is bereid om een extra mile vir Jesus te gaan, ons is bereid om te leer, om meer uit te vind oor hom, om onsself te verryk. En die feit dat ons onsself so aan hom toewy, ons, laat ek het so stel, jy wy jouself aan Jesus toe, soveel as wat jy kan nooit te veel nie. Amen. Nooit te min nie. En dis dit maak ons gered. Nou moet julle vir my, elkeen sê, hoe voel julle daar, stem julle saam. Sê elkeen vir my, wat dink jy, ons sing ons daai liedjie, blye versekering, Jesus is myne. Wat glo julle, is jou versekering, wat laat jou voel, I know that I know that I know, behalwe, moet net die een vir my sê, jy mag maar sonde doen nie, want jy mag nie. Maar as jy sonde doen, as jou brieke vuil, jy ry oor die rooie robot, dan help Jesus. Ja. As jy val, tel hy jou op, want hy weet, ons is mense wat val. Ons is mos swak in die lichaam. Maar as ons sy genade misbruik, sê Romeine, dan maak ons sy genade goedkoop. So ons misbruik nie sy genade nie. Is jy dan gered? Is jy dan verseker? Het jy blye versekering? Ja. Ja. Die versekering is in die Heilige Gees, ja. Ons voorspraak by God. Ons is wat daarin?
ons versekering is ons voorspraak bij God, Jesus wat vir ons intree, as ons een sonde doen, ons moet dit net belei en vir die Here sê, Here, U is in beheer en U is ons advokaat bij God. Ja, altyd belei en ons moet onthou, wat het hy gesê, ons het ons, omdat ons die evangelie aanvaar en gegroei het, ons verseël met die Heilige Gees. Ja. Ja, maar dit beteken ook nie met die sonde herhaal en herhaal en herhaal nie. Ja, precies. Dit is, uit jou hart uit moet jy belei, Here, ek is jammer. Jammer, Karen, en jy probeer ja. In alle troos om dit nie weer te doen nie. Ja, Jesus. Belijdenis is om in sak en as te wees. Ja. Om so net om te draai en te sê, ach, Here, ek so jammer. Ach, Jesus, sorry, ek het dit fout nie. Morgen doen jy dit weer. Nee, is morgen nie, 5 minuten later, doen jy precies. Ja. Jy moet letterlik huil daarover, ja. Ja. Hou jy hande wat help jy dan sê, vrou vir vergifnis? Excuse, Karen. Ek sê, wat help jy vrou vir vergifnis? As jy sê, sorry, Here, ek het gesondig, maar 2 minuten later doen jy precies waarvoor jy 3 minuten terug gesê, sorry, Here. Daar is hy. Jy raak is oprecht, nie? Heilig. Ja, ek het so'n prentjie wat ek het, wat sê, Jesus. Onthou om jou hand, Hein, onthou net om jou hand op te steek, as jy gaan praat, Boeta. Anders dom en recht. Jy blijf van ons hele gesprek. Oké, yes, Hein? Ek moet amper gaan, so ek wil net vannig sê, ek het so'n prentjie wat sê, Jesus said repent, not repeat. Ja, dat is baie mooi. Repent, not repeat. Wow, powerful. Waar is hy prentjie? Ek sal hom vir jou deurstuur. Ek sal ja, stuur hom vir ons op die groepie. Asseblief, stuur hom op die groepie, Hein. Die groepie sê, ons kan die media deurstuur nie. Ek kan net tik. Ek sal hom vir jou stuur en sit jy hom daar so. Ja, sal ek hom opsit. Okay. Ek moet gaan, ons keier mense my verjaardag vandag, so hulle kom hou my, hulle kom hou. Ja, hulle sê verjaardag. Gelukkig. Dankie, ek het 30 jaar gesukkel om achter te kom, ek is vandag 7 jaar oud. As jy kan raai wat ek bedoel en sal denken, dan is dit bonus. Jy is 37. Dat sê. Lekker aan vir julle en lekker keier verder, hoor. Lekker aan. Jesus se liefde. Bye, bye. Dankie. Okay, bye bye. Bye, Aintjie. Dit is 'n pragtige geaardheid hier. Baie kosbare geaardheid. Ek glo mos nie verjaarsdag vier nie. Ek glo net Jesus se verjaarsdag. Ek glo altyd mens moet alles wat jy vier net Jesus wees. Maar een mens kan vir mense sê, ek is bly, jy is gebore. Serena, jy is volgende. Ja, ek wil net goeienaand sê, ek het nog geen naand gesê nie. En ek wil net sê, ja, mens kan vir iemand sê, baie geluk met die herdenking van jou geboortedag. Ons glo ook nie eintlik meer om verjaarsdag te vier nie. Jesus het self nie sy verjaarsdag nie. Amen, dit is my uitgangspunt, ja. Die fokus moet altyd op Christus bly, nooit op ons nie, ja. Die Here sê, ons moet altyd net op hom fokus, en aan ons liefde vir mekaar. Amen. Ja. Ons hoef nie vir mekaar speciaal te haan. Ons moet nie aan mense vereer nie. Ja, ons ja. Moet nie mense vereer nie, ons moet hom vereer. Daar sê, amen. Dit het die Here op my hart ook so geleef. En dan jy weet, die grootste ding van redding, wat ons weet, ons is gered, is ons liefde vir mekaar, want die grootste eienskap wat jy kry, as jy die gees van Christus ontvang, is jou hart van klip verander na hart van liefde, hart van sagtheid, en dan verander na die hart van Christus. En sy hart is baie sag. So is die grootste eienskap wat jy sien in liefde, en onthou, liefde beteken nou nie, jy moet lamsakkig wees nie, maar liefde beteken jy gee werkelijk om. En dis die grootste eienskap wat die mens, ek wil eintlik oor die liefde gaan vanavond gepraat het, maar net voor ons begin het, het die Here skielik net op my hart gekom, ons daar moet praat vanavond oor hierdie ding van hoe weet jy, jy is wedergebore. Ek en Nico het ook oor die wedergeboorte gepraat, toe sê Nico vir my, ach, sonder dat ons oor die wedergeboorte gepraat het, het hy vir my gesê,
Paul, ek sien die hele lewe anders. Alles is anders. Ek wil nie meer dieselfde goed doen nie. Ek wil nie meer die goed van hierdie wêreld doen nie. Ek hou nie meer van hierdie wêreld nie. En precies dit is wat ek ervaar het toe ek gered geraak het. Ek het ook dadelijk op thuis gevoel. Ja. Ek bevoel, I don't want this anymore. Dis wedergeboorte, jy het 'n ander gees. Jy sien klaar alles uit 'n ander oogpunt. En jy wil nie meer deel wees van hierdie. En dan kom jy achter wat Jesus gesê het, ek is van 'n ander koninkryk. My vader is 'n koninkryk, hierdie is nie ons plek nie. Dis 'n teken wat wedergeboor is. Wanneer jy niks meer hier soek nie. Karen, jou hand is op. Ja, ek wil sê, toe ek nou ook, soos jy sê, die verandering gemaakt het, die gevoel vir jou, of jy nie hier hoort nie, dinge pas nie meer in en goed nie. Dit het ook vir my voorgekom, ek het skielik meer tyd om my Bybel te lees, meer tyd om te kom sit en bid, as dat ek of een soetsappige soupie sal gaan kyk het, of haarkepiet achter een video kan met TV game aan saam met kinders, sit ek nou ure en ure in my kamer, wat ek vir gemaakt het vir een Bybelkamer, ek sit en doen my Bybelstudie, kyk inspiratie, gesprekke oor die Bybel, en videoclips, en al die soort van dinge, dit is vir my afsny van die aardse, die wereldse goed. Alhoewel my velletje nog met tye dun skaaf, weeg ek beweeg. Dit is fantasties. En dank jou hongerte vir die woord van die Here raak al hoe groter. Ja. Ja. Dis so waar. Asof ek nie genoeg kan kry nie. Amen. Ja. Amen. Ja, jy wil net leer en leer en nog meer handjies op die hele, jy moet jylle handjies net opsteek en kyk jylle so beet om te praat. Anita, jy. Anita. Kan ek maar praat? Jy kan praat, my skat. Ja, dit is, soos jy gesê het, as jy wedergebore is, is die oomblik wat die Here aanneem, soos ek persoonlik self het ervaar van die volgende dag af, jy kyk alles met nuwe oë na jou veld, na jou omgeving rondom jou, die skepping, jy sien God se werke, oral waar jy stap, jy het meer medelee met jou mense, meer liefde, meer daai empathie, as iemand seer kry, daar hy lie soms saam met hom, en jou gees, hoe sê mens, connect dadelijk met iemand wat ook die Here dien, die heilige gees oortuig jou klaar, dit is ook een kind van God, en jy kan saam, daar is een onderwerp waarmee ons allemaal kan saam praat, dit is oor die Here self, amen, en oor amen. God, en al sy dinge. Leonora, aan die Leonora het vandag jyself vir my gesê, sy sê die voelkies lyk blink, hulle veerkies blink mooier, alles lyk vir haar mooier, ek het gedink, sy gaan nou volgende praat, maar sy leed tjoepstil daar met die mond vol tanden, so ek het nou namens haar, maar Serena sy hand het nou opgegaan, en as Serena sy hand klaar is, dan gaan jy vir ons vertel, Boekies, hoe het jy vir my gesê? Ja, Serena, kan jylle my hoor? Ja, kan jylle my hoor? Ja, dankie hoor. Ok, laat Serena eerst praat, en vertel jy vir ons Moeks, vertel jy vir die mense, hoe het jy vandag vir my gesê, hoe mooi lyk alles vir jou? Serenaakie? Ja, nee, mens, waardeer God se skepping, alles is vir jou mooi wat hy geskep het. Ok, Leonora? En, maar die ding is, mens wil net, jy oorals waar jy kom, wil jy net met allemaal praat oor die Here. Jy wil nie meer oor ander goed. Ek sê, daar is een klankprobleem by jou, my skat, ek skies, hoor, ek tok jy, ek tok, as jy so starig en praat, gaan jy nie een woord in kry nie, wat is jou klank? Jou klank sleep, dis maar net jou sein, wat hier en daar bykie breek. Ja, dis waar. Wie sal in een myne? Alles verander in die mense lewe. Jy sterf behoorlik aan jouself en wat jy sien, sien jy met die oor van die Here en wat jy wil praat, wil jy net met die mond van die Here praat en luister met sy ore. En ek het ook, toe ek buitenkant gaan sit gistermiddag, toe kyk ek, sien ek, o Here Jesus, hoe mooi is dit nog hier buitenkant. Nuwe lewe is besig om plaas te vind, al die blommetjies en goed begin uitloop. Maar die voorkies is so voor my en ek sê, ach Here, hoe wonderlik is het, jy sorg vir die voors, hoeveel te meer sorg jy nie vir ons nie. En ek kyk en ek sê hierdie geel vinke, wat nou die dag nog vaal was,
En weet jy, hulle is nou so mooi, hulle is goudgeer met pikzwart koppe. En ek sê, Here Jesus, hoe wonderlik is om te sien, hoe werk jy in, net jy hand in die voels, hoe begin die nieuwe lewe daar plaasvind. En so moet ons een nieuwe lewe in hom hê. Ons moet blom en ons moet en ons kleur moet elke dag sigtbaar wees. En ons woorde moet soos die vrugte wees wat hy ons vul mee. Hoor jy nog prachtig stel sy dit, dis ook om ek vandag dit my so opgeval het, want ons is gevul met al die negativiteit om ons, die wereld is nie ons woning nie, en alles is so lelik, maar kyk, as jy met die Here se oog kyk, dan sien jy in die duisternis die mooi. Jy sien tussen al die lelik, soek jy die blindklippies uit, en jy tel die mooi skulpies op, en jy sien al die mooiste goed, want daai mooiheid is in jou hart, dis wat jy uitlewe, so jy laat nie toe, laat Satan, dier al die babiekies wat hy doodkap, daar op ding oor en oor en oor, ons gedagtes, ach, hy gaan my gedagtes nie met dit onderkry nie, het is grillerig, maar het is precies wat op horsies en goed is, ons gaan nie focus op nie, ons weet daarvan, ons bid daarvan, ons weet is die einde daarvan gelukkig, nou dat hy die laaste 7 jaar aanbreek, en Satan gaan nou gestop word, so, hy doen met sy laaste ook goedkies, maar nou, want soos Tannie Lenora sê, die geeste van die babas is uitgehaal. Mandy? Ach, excuse, ek wil net gaan sê, ek gaan vir julle groet, want my data is klaar, maar ek wil net gaan vir julle sê, my kind is bietjie beter uit vanavond vir die eerste keer op sy WhatsApp gepraat en gesê, hy is baie swak, maar die dokters moet hom aan mekaar sit. En daarom wil ek vra dat jy asseblief nog vir hom sal intree en bid en ek eer die Here vir sy teenwoordigheid elke oomblik daar by hom, want ek weet hy is onder sy bloed. En daarom kan ek net vir jy vra asseblief bid. Maar ek gaan vir julle goed, mag die Here julle so vasthou en behoed en bewaar in die tyd wat voorlê en julle vou met sy liefde. En ek sê vir julle baie, baie dankie vir elke gebed. Ek eer julle. Ek eer die Here vir elke gebed. Dankie my skat, lekker slaap hoor. Ach, dankie. Dankie Dukes. Lekker slaap, dankie, dankie. Dankie slaap. Dankie my skat. Volgende. Oké, daar is hy Zander, is jy? Yes, nou, nee, dit was ek oom, ek wil net iets gesê het. Ek wil net graag vra dat as ons dalk later of wie ook kan 'n gebed doen, net kan bid vir my vreeslike nachtmerries of my drome wat ek kry. Ok, my kind, ons sal dit doen. Ja, dis oor dinge van die verlede en ja, hy val mens so aan in die droom en is lekker om allerhande dinge te droom wat jy nie eindelijk wil onthou of nie lekker is nie. Amen, ek verstaan dit. Ek gestem dit allemaal saam. Bly die bloed van Jesus oor jou droom. Ons gaan nou daar oor bid. Karen, jy is volgende. Ek ondervind nou onder andere nou nie net met dat ek dinge anders sien nie. Ek begin ook dinge baie anders interpreteer en my denkwijse vooral het totaal 360 grade geswaai. Ja. Ek is nie meer op daai wat hulle sê toe ek angst en depressie gehad het, die lows en die downs en die dumps en goed nie. Ek weet nie meer hoe dit voel. Ja. Ek is gelukkig daaruit. Ek staan op met die positieve denke, ek gaan slaap met die positieve My mindset het totally verander van dat ek die Here oor aangeneem het en ten volle vir hom gaan. Dis precies wat gebeur, ja. O, is wonderlik. Jou hele mindset verander en jy kan jouself baie keer nie herken nie. Jy dink, wow, dis amazing dat ek so reageer. Jylle maar anders. Ach, is lieflik my sissa Karen. Karen, dis so wonderlik hoe jy verander. Fransie, Karen beindruk my altyd, haar getuienis is so amazing. Fransie, wat sê jy my skat? Hoe dankie jy. Ek dink net, die vrees is weg. Ek het gedink, daar is fout met my idees, want ek is so niks bang nie. Jy hoor al hierdie verskrikkings en jy sien. Halleluja. Maar ek het die vrede in my hart, dat amen. Amen. Een mens sien dit en al hierdie goed gebeur, en ek sê nie, daai mense was nie kinders van die Here wat die verskrikkelike wreedaardige moorde doodgaan nie en dinge wat gebeur in die wêreld. Maar ek, wat Fransie is,
het geen vrees nie. Dank hoe nader ek weet ek dat as hy is met my, en as ek in die aande gaan slaap, slaap ek met een gerust hart. Ek het geen vrees in my hart. Want, wie is my koning? Wie is my beskerming? Ja. Ek lees vandag op die nuus, hulle sê, in Tedel, dit was nie my nuus nie, Ben de Noe in sy video, hulle sê, ek het duidelik gesien op die video, waar hy Kamerstad gekrekker fabriek so in die brand geslaan het, dis een wapenopslagplek, en ach, ek het die hele Ben de Noe het die hele story daar bekend gemaakt, hulle het sy video afgehaald, terwijl ek bezig was om het te kyk, en hy sê, kyk in hierdie video, hoe kom die rocket, wat noem hulle dit, wat? Dees. Semiel, wat? Missiel. Missiel. Hy sê, watch nou, hoe kom hierdie wat gaan my kop aan? Hierdie ding in die lig, en net toe ek klaar praat, hier sien jy, kom maar, jy sien hoe kom hy ding in. En toe ek het net sien, dink ek, jyne, ek moet gauw hierdie record, hulle gaan het afhaal, en so waar toe het wil record, daar sê dit, removed, because it's violating the YouTube rules, toe hulle laat video van hom af. Ja, so hulle het definitief daar, dis Israel, het hom gebom, want Israel sê, het hulle gewaarsku, maar wat ek wil aanvul by wat Francie sê, toe sê Ben de Noen, een soe rocket, wat het hulle gesê, toe haal hy Albert Pike of even die sataniste aan, toe sê hulle vir elke een scary ding wat hulle doen, is daar 200.000 mense wat bang word. Sien julle, hulle doen een scary dingetjie en 100.000 mense raak bang. So, dit is een baie goeie, ja, is een goeie ding dat ons oor praat, want ons moet nie let hulle ou goeikies wat hulle doen ons bang maak nie. Ons moet onthou nie, julle wat daai ouma nou die aand gesê het, God het 'n plan ook, so Satan het al sy planne, hierdie goed, die aardbewings gaan tref, al die dinge wat moet kom, maar God het ook sy planne, so, ons val onder sy planne, ons val nie onder Satan sy regering nie, ons val onder God sy regering. Mandy? Die Here gaan hom elke geval in skaakmat sit. Ja, Mandy? Nee, maar jy het al my hand 2 keer afgehaal, sonder dat ek praat. Het ek? Ja. Ek moes antwoord om te sê, hoe weet ek is gered, maar ek krijg nooit een kans. Jou hand het afgehaal? Ja, 2 keer. Ek het iets teen jou, dat ek het maar ken. Ek sien so. Luister, Paul. Nee, weet jy, ek vind, my hele sin vir waardes het verander. Daai oomblik het dit, dus daar het 'n ander wêreld vir my oopgegaan. Ja. En ek het, hoe sou ek sê, 'n wêreld waarvan ek nie bewus was nie. En dit, soos sy ook net al gesê, dit is 100% omkeer. Ja. En jy sien dit oombliklik, dus of jy ewigheidswaarde begin besef. Amen. Jy het 'n honger na die Bybel, ag, alles verander. Jou jylle siening, dit is so 180 degrees omgeswaai, want jy, hoe sê ek sê, ek kan het eindelijk net saamvat, as jou sin vir waarde, wat jy allemaal verander, party hoe goed was vir jou belangrik, die mense om jou was belangrik, en wat ek wil bereik in die lewe is belangrik, en skielik val het weg, en ek sê, al wat ek wil doen is, ek wil net my verhouding met die Here reg hê. Daie honger, daie soeken na sy woord, daie honger vir die Bybel, is een baie groot ding. Ja, jy kan nooit genoeg kry, en ek sê, kernskit daar kop. Ja, jy krap en soek, en oor is soos dors, David sê, maar soos die bok, die takbok dors na water, so dors my siel na u. En al wat ek kan kry is uit sy woord, ja. Ja, ek het absoluut die Bybel verslind in die begin. Ek kon nie genoeg inneem. Ja. Lekker. Ja, wie is daar nog? Wie is daar nog wat iets kan sê? Serena, ek jou ervaar, jy het my kansje gegeet, hoor. Gaan nou. Dit is een plezier, jy gaan sikkel vir jou volgende en so, jy beter 3 handen opzit, nou al.
Ach, man, die mijn kop los my, hoor. Ek sê mos my wegraping, ek dink my wegraping begin al plaasvind, want ek is in die helft en jou weer hier nie. Kijk, ek kan nie eers die woord gesê het, nou van een misiel. Kijk, daar kom hy nou vlot, misiel. Maar wanneer ek het moet sê, kan ek het nie sê nie. Ek weet nie wat gaan aan nie. Maar die haantje... Ja, ek wil net graag dit met julle deel, specifiek oor die, hoe weet jy, jy is gereed. Wat vir my begin uitstaan alle meer is, weet as jy, vroeger het jy net sê nou maar een gebed gedoen, en jy het nie regtig ag gegee daarop. Nou, gee jy ag daarop, en jy sien, wanneer die Here se hand begin werk, wanneer jy bid, en jy kom dinge achter wat jy nooit voorheen achtergekom het nie, hoe die Here een ding omswaai en net dinge verander. En jy doet goed op wat jy nooit voorheen opgeleid het nie. Dit is vir my baie belangrijk wat ek begin achterkom het. Hoe meer dieper mens in die Here se goed begin in beweeg, wat ons nie voorheen gedoen het nie. Ek meen, jy het jou 10 minuten gebedjie gesê of wat ook al, jy het gedink jy is gered of jy is 'n Christen. En as ek dit nou terugkijk en ek kyk hoe ek myself as 'n Christen gesien het en hoe ek my nou sien, dan denk ek eintlik ek was baie, baie lou. Ja. Ja, ek kom ons allemaal, ons was allemaal hierdie lou Christens en ons het gedink, alles wat ons doen is okay en ach, ek hoef nie meer te doen as dit nie. Maar nou dat ons, nie dat ons verworpen was oor ons was, hoe ons was, nie, die Here het geweet, ons is in, wat weet het, een ring chair, wat weet die ring, ringstoel waar die babas loop. Wat noem hulle dit? Loopring. Loopring. Ja, loopring. Loopring. Maar nou, soos jy sê, dis kom ek so lekker klas, ek luister maar die aan, jy begin goed sien, die Here begin met jou praat in die blare, hy praat met jou in die gras, hy praat waar jy kyk, sien jy vorms, jy sien boodskappe, jy, dis net oorlster boodskappe die hele tyd, die honde doen iets en jy praat het met jou, mense sê, sien, oh, dis wat ek vanoggend gevra het, en jy hoor nie die hele tyd, dis ja, dis amazing. Dis regtig wanneer jy gered is, wanneer jy die ander geest kry, wanneer jy ingeskakel raak op Jesus. Dis net jammer, okay, ek wil nie gauw vir julle nog ietsie sê, nou dat ons praat ingeskakel op Jesus, toe ek het sê, toe dink ek daaraan, Jonathan Kahn sê, it's time to get back to God, hulle allemaal sê, God, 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 jy hoor nooit dat die ouwens die woord Jesus sê nie. Ja. So, ek wil maar nie dit vir julle ook noem, dit het nou ook geplaag van hom. Marina, ek jy is volgende. Dankie, Paul. Ja, ek wil net sê, van het ek nou gered is, het jy, soos Marianne sê, jou gewone routine en so aan, maar dan kom, ek het so julle paar jaar terug net gevoel, ek het hierdie ernstige behoefte om soos een honger en een dors om net meer en meer van die Here te leer, jy weet. Ek kan op hierdie stadium natuurlik net, ek word sommer kwaad as iemand anders te my, of iets my tyd wegvat van die Here af, jy weet. Ja, ja. Ek kan nie wag om net tyd in sy dinge te spandeer nie. Ja. Ek precies die selle hoor, ek sê selle Marina, want jy weet die duivel kom om hy tyd van jou weg te steel. Absoluut. Hy wil jou precious Jesus time wil hy steel en ek laat het nie toe nie. Ja, nee. Ek mense gauw. Ek moet. My omstandighede is maar baie keer van so 'n aard, dat ek nou maar moet onderdanig wees aan my man en hom help met sy goedertjies. So ja, dan moet ek maar net 'n bietjie later weer by die Here se dinge uitkom, ja. So, maar ja, vang op. Ons Jesus tyd is absoluut kostbaar. Inaikie? Ja, weet jy, Paul, ek was een van daai wat gereeld kerk toe gegaan het. Ek was 'n kerkganger. En soms het ek kos vir my siel gekry en soms nie. En vandat ek my lewe gedraai het, het ek baie dinge afgelê. Ek het opgehou TV kyk. Ja. Want dis vir my afskuwelik, daai vloek, as hulle vloek, dan wil ek weghardloop. Ek het dit laat staan, ek het TV gelaat staan, ek het meer in my Bybel ingeklim en begin my Bybel navorsing doen. Ek en my sissie Zoom ook, want sy het baie boeke. So sy help my ook om nader aan die Here te kom. Maar wat my
wat mijn leven bietje zeer maakt, is die feit dat mijn man niet samen met mij op diezelfde pad is. Dat is een groot probleem in baie huishouding. Dit is die verschrikkelijkste gevoel. Jy voel eenzaam en jy weet, ek moet vir jou sê, Ina, dit is een ding wat toenemend in al ons huise plaasvind, want die Heer het ook gesê, in die laatste dag gaan pa en seun en die Heer het gesê, hierdie ding gaan kom. Dat mense in een huishouding tegen mekaar gaan opstaan as gevolg van my naam. So ek moet vir julle sê, Ina, hierdie is die tyd wat ons elkeen alleen voor God moet begin staan en sê, Heer, dis amper skeidingstyd met my en my kinders, my en my man, my en my allemaal, een van die dae staan ek sielsalig alleen voor die troon. En ons moet besef, dis nou ek en Jesus. Daar is nie meer tyd vir ek en die boyfriend, ek en die so en so, en ek en die kinders, en ek, elkeen, ons gaan nog steeds mekaar natuurlijk help, en ons moet mekaar opvoed in die Here en mekaar help, maar ons moet besef, jou verhouding met Jesus is nou die belangrijkste ding. Moet nie iemand anders ter die toe blaam gee as hulle jou aftrek nie, en moet nie hulle die, wat sê, ek wil opper sê, don't give them the pleasure of making you fail. Karen? Ja. Ek kan wel vir Ida sê, ek weet hoe jy voel. Rarig, ek weet hoe jy voel. My hart gaan uit aan jou toe. Maar weet jy, ek het oorwin. Gebed. Ek het vir langer as, toe ek eers in die hervormde kerk was, het ek alleen kerk toe gegaan. My man het my dan en man vergesel. Toe gaan ek NG kerk toe, my man het my dan en man vergesel. Nie altyd nie. Net wanneer daar nou een hengse fight was en ek op stroppelis raak, dan het ek gegaan om my mondstol te kry. Dis die rede ook om die kerk gesoek het nie. En toe het ek daar oor geskakel na Pinsterkerk toe, wat ek gemakkelijk kan voel, ek kry die woord wat ek nodig het en alles. En ek het hom net, ek het hom een keer gevra, gaan sal my kerk met my gesê neem. En ek het een saak van uiterste gebed begin maak. Eigenlijk die gebed nie, smeekgebed gemaakt. En ek het een sondag net op een sondag gesê, my wacht en jy het gewoon sê, liefie, dis kerk. Ek sê, wacht, ek gaan saam. Van toe af is daar al 5 keer wat ek sal my kerk toe gegaan het. Baak het een saak van gebed. Alhoewel ek tot die besef gekom het, ek is alleen gebore, ek gaan alleen sterf. Ek gaan alleen van my sonde voor God staan. Maar ek kan hulle nog steeds opdra aan die Here in gebed en sê, Here, vou hulle toe, sien hulle, wys hulle die plek. Dit kan jy doen. Wat my baie seer maak, is die feit om te weet, dat hulle gaan hel toe. En dra hom op 'n gebed. Niemand sien hel toe gaan nie. Gebed, krag van gebed. En glo my, ek het dit herleef in my huis. My oudste dogter, lyk soos 'n interboek. Sy lyk soos 'n metaalverklikker. Sy het verlede week, God, sy het haar Bybel gekoop. Ag, prys die Here. Dit is so wonderlik vir my. Sy was soos ek, sy het heavy metal geluister, sy Dark Side se Moses. Sy is besig om die lig te sien. Weet jy hoe? Ja. Gebed. Ek sê vir jou wys, ek het in my kamer waar ek nou sit, hier uitgesonder. Ek het gesê, my pride tree, hulle foto's is daar. Elke aand is daar onder hulle foto's is 'n gebed. En dis wat gedoen word. Môre aand kom hy af, kom maar nog by. Amen, Here. En stel vermatig, hulle ouders teenoor mekaar as sister en broer verander, hulle sister, hulle verhouding teen hulle paas besig om te verander, gebed, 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 gebed. Nie 5 minuut is gebed nie. Ek praat tyd hierdie so verstrengel in gebed. Ek het, my gebed lewe was gewees, 2 minute, thank you Jesus, ek is klaar gegaan. Toe kom ek tot bekering. Ten volle tot bekeer, en ek sê, Here, jy is eerste, jy is nie die persoon wat die genade trek en afstof nie, my gebed lewe kort waar. En as ek my oor te maak, sê ek, Here, jy ken my hart, jy ken my siel, jy ken wie ek is ontvang in sonde, help my, maar, wees my kinders genadig, wees my man genadig, werk met hulle, ek kan nie vir hulle intree, nie, hulle moet vir hulle self intree, net jy kan nie vir hulle red, en hy werk met hulle, bietjie vir bietjie vir bietjie, as ek met hulle pad elke dag, die bietjie sonskyn waar hy is, die bietjie groei, prys die Here, dis al wat ek kan sê, wat hy doen, het nie ek nie, om my op my teer, dis sy wil, laat hulle tot intree, dis sy wil, laat hulle stemme hoor, nie myne nie. En Karen, hy kan hoor, met hoeveel passie bid jy, en hy kan hoor, dis uit jou hart, hy kan hoor, dis nie net woordkies nie, dis nie net ydel nie, hy kan hoor die smeekinge voor hom, en dit is die gebed van 'n regverdige,
Hij luistert daarna. Amen. Amen. Hij reageert. Zo waar. Hij reageert op dit. Dit is wat Nico zo doen. Zo intree vir mense, zo geweldig. In gebed en so smeking en constant. Hij sê op die beelde vir die mense kom voor hom op en hy bly dit terugroep en hy hou aan en aan en aan en aan vir die mense bid. En dit is wat die Here wil hê. Hy die Here gesê iemand, ja, het iemand gesoek om vir Israel in die Hebreërs te tree en ek kon niemand vind nie. Die Here soek voorbidders. Julle die grootste atoombom in die wêreld is 'n gebed. En ons gebruik dit nie. Die mense sê altyd, ach weet jy, ek is al so moedeloos, al wat ek nou maar nog kan doen is bid. Ach asseblief, dis waar jy moes begin het. Dit moes jou eerste wapen gewees het. En dit is die wonderlikste kern het dit nou opgebring. Die naakie, bid vir die Piet Flou, oumara. Ja, dit is my harde ding en die feit dat hy ook drink. Ja. Ek het 'n gebedsboek begin in 2001. En daar het ek vir die Here 'n groot diep brief geskryf. Onderaan het ek geskryf, Here, as ek sou vergeet om te noem hoe graag ek hom gered wou hê. Sien dit in die boek raak. Ek meen dit is van 2001 af is hoeveel jaar. Julle moet aan onthou, as julle bid, om ook vir Ina se man Piet te bid, en vir Mandy se man Piet, Piet en Piet, ons moet dit toch in ons gebede onthou, ek onthou altyd hulle name, en ek bid ook vir hulle, maar ek is nie so'n goeie bidder, ek moet erken, ek vergeet baie makkelijk, Nico is die een, as jy vir hom een keer die ouse naam sê, en jy sê, die ouse naam is Kreisjes, hy kry kakola, kon ek ja, hy onthou die hele naam, en hy ontbid vir hy ou, ek weet nie, ek kry het recht nie. En Paul, weet jy wat, uit een verskriklike harde hart. Ja, dit is wat die Here sê, wil jy ontvang. Ek wil jou hart van adamant uithaal en jou hart van liefde gee, ja. Uit een harde hart in hom. Ek is die een wat sag is en maklik gee. As ek sien, iemand kry swaar, sal ek gee. En dan beklei hy met my daaroor. Dan sê kom, jy gaan my nie in die hel kry, oor ek gee nie, want is my werk, ek is een gee mens, is in my in, ek kan dit nie help nie, die Here wys bijvoorbeeld vir my, as daar iemand loop, een swarte, dit narig weer gebeur, toe sien ek, die Heilige Gees sê vir my, die man is verskriklik honger, toe spring ek uit die kar uit, en ek gaan koop vir hom kos, dit is my man kwaad vir my daaroor, en dit maak my ongelooflik seer. Ons moet absoluut gee, dit is wat die Here vir ons verwag, gunst en gawe, is nie tiendes nie, ek het vandag vir julle die ding gestuur, wat op die groep wat duidelik wys, hoe hulle die tiendes verdraai het, daar gee die ou die tekste, daar wys hy baie mooi tiendes, was een klug al die jare, het hulle vir ons gelieg, die tiendes moes aan die leviete betaal gewees het, nie aan die kerk nie, die kerk moet jou gawe skry, dis ek om die weduwee het daar gawe gaan ingee, sy het die laaste ou stukkie minstuk wat sy gegee het, gaan ingooi, toe sê die Here, sy gee meer as al die ander. Gaan kyk na die boodskap wat ek julle gegee het, gaan kyk na die tekst die julle, gaan sien, hy is nie verkeerd nie, hy verduidelik perfect daar. Hy verwys ook na Maleagi wat sê, bring julle tiendes na die stoorhuis. Gaan kyk mooi, hy verduidelik het perfect daar, dat julle kan sien, vir die tiendes ook. Fransie, so wanneer jy gee in die liefde van jou hart, dis wat jy doen, Ina, jy gee nie om wat jy moet gee nie, jy gee om wat jy wil gee. Dis wat die Here sê, het vrygmoedig, een blymoedige gever, baie lief. Fransie, jy is volgende. Ek wil vir Ina ook sê, is dat, jy het my man ook ontmoet Leon, nou, hele paar jaar terug, het hy ook vreselik gedrink, en hy is ook baie hard gewees in sy hart, en ook gedrink die hele en wat ek het gepreek voor die Here, ek het van huil voor om regtel, en ek het dit gesê, hier is man, vat hom terug, ek wil hom nie meer hê nie, hy weet hoekom hy so is, ek weet nie, en ek kan hom nie help nie, daar is niks kan doen, en jy sal my nou nie glo nie,
zeker 3 weken na dit, toe kom ek achter, maar hy koop nie gedrank. Dus hy staat zeker nog 1 maand na dit. Toe net 1 dag, toe sê hy, nou gaan ek ook nie meer rook nie. En hy het opgehou drink en rook. So dit is wat ek jou wil sê, gee jou man vir die Here terug. Dis hy, hy het hom gemaak. En hy alleen kan die verandering bring. En dit is in jou gebed, waar jy sê, jou hart is seer. Oor dit. As jy vir die Here breek, regtig waar hy, hier is die bewys, dat my man ander het. En vandag dien hy die Here saam met en dit het ook wat dit het pad gevat daai die hardheid al daai is dit is 'n saak wat heeltyd aangaan en dit is heeltyd progress in werking maar dit werk gee jou man vir die Here met jou stikkende haar ja alles wat ons toe vir die Here gee ja Die volgende is Serena. Paul, ek wil net dankie sê dat jy daai video geplaas het oor die tiendes. Ek het dit nogal waardeer. Ja, baie. Ja. En dan wil ek vir Ina sê, jy moet vol hart in gebed. En ons kan nie iemand oortuig nie. Ons moet, net die Heilige Gees kan iemand oortuig. Ja. Van die waarheid, van... sonde ongeregte van sonde geregtigheid en oordeel. Dit is wat ons moet bid dat die Heilige Gees daai persoon sal oortuig van sonde geregtigheid en oordeel. En dan wil ek vir wat sal nou Karen. Wat het sy nou gesê? Ag, nou kan ek nie onthou. Karen het gepraat hoe bid sy vir haar kinders, hoe sy hulle oorgedra, opgedra. Ja. Die volharding in gebed is baie belangrik om te volhard, soos sy ook gemaak Amen. Het. Dis al wat werk, volhard in gebed. Jy hou nie op nie. Ja. As daar deurbraakie is, bid jy harder. Elke liggie wat deurkom, harder gebed. Dis al wat werk. Amen. Die Here het ons vir ons vertel van die vrou wie se man in die tronk was en sy het so gaan kneel en kneel en kneel. Toe sê die Here naderhand aan die lander ons gesê dat die vrou se man tog nie die uit wat kan dit nie vat as dit so aanhou kneel nie. Toe sê hy eintlik vir ons kneel so by my. Nag my. Hou aan vra. Nou daar's die rede hoekom want in die geestelike wêreld kom daar deurbrake as gevolg van ons geloof. Louis, jy's volgende. Oh, ek wil net ook gesê het, ek was ook een van die lauwarm christene, want jy is die kerk toe gaan en het jou ding gedoen en so aan. Ja. En my hele lewe het omgedraai. Amen, prys Jesus. As jy jou lewe vir die Here gee en jy het om lief met jou hele hart en jou hele verstand en jou hele siel en al jou krag, kan jy nie anderste om die regte pad te volg. Amen. Daar, jy weet, daar is so baie mense nog wat hierdie versies op die internet afstuur. Vreselike goed, baie keer sit ek en dan doen ek 'n persoonlike e-pos na hulle toe en sê, maar julle is op die verkeerde pad, julle kan nie dit so sê nie, ek kan vir jou een voorbeeld dees van een wat ek nou gekry het, wat ek dink is verskriklik. Ja. A minute, let sets in large, dat miskien kan ek beter lees dan. Laat ek net kyk of hy gaan groter word. Ja, lees het vir ons. A minute with God. Luister nou hier so. A minute with God. I spend a minute, I hope you will too. I love this opening sentence. With what is going on in this world these days, heaven could end up a ghost town. Don't you think it's blasphemy? That is. Yeah. This is double blasphemy. Heaven could end up a ghost in a ghost town. Yeah. Ek dink dit is absoluut verskriklik. En dan stuur hulle hierdie goed rond wat sê, my name is God. You hardly have time for me. I love you.
and will always bless you. I'm always with you. I need you to spend 60 seconds of your time with me today. Just 60 seconds. Ja, Louis, dank je dat jy daai ding opbring. Ek beklei oor dit al vir jare. Dan sê ek, hou op om hierdie snert te stuur. Die Here sê dit nie. Wie is jy om te tik en te sê die Here sê net 60 minute saam met hom as jy mal. Exactly. Dan kom hulle so, don't pray, just praise. Today I want you this message to go across the world before midnight. Will you help? Please do not delete it. I'll help you with something that you are, it will help you that, I will help you, please do not delete it, and I will help you with something that you are in need of. Yes. Just hear me. A blessing is coming your way. Please drop everything and pass it on. Why are prayers getting smaller, but bars and clubs are expanding? Why is it an easy to worship the celebrity but very difficult to engage with God? Think about it. Are you going to forward this, or are you going to ignore it and because you think you will get laughed at? Forward this to all your friends. I did, or just delete it. 80% of you won't. God said, if you deny me in front of your friends, I will deny you in a day of judgment. Why one door when one door closes, God opens two. If God opens doors for you, send this message to everyone. Forward it to God. Forward it. God's been good to you. This is what they say. En nie een keer word Jesus genoem in hierdie ding nie. Nie een keer nie. Ek het vir jou geskryf, ek het gesê, listen, Satan is also a God. And nothing about this is true. And everything is untrue about this. And you don't do things like this. Ja. Jy weet, Satan gebruik 90% waarheid met so 10% leen. Nou het hulle daar so paar oulike ou woordjies in, soos, ek weet, een paar sweet bybelteksties, maar intussen is die hele ding leen, en is stuur vir mekaar aan, en elke ou wat het doen, dink, ek het my Christian ding vir die dag gedoen, ek het so die gemors aangestuur. Chain, ek is hier vreselik teen chain letters, en ek is baie blij jy dit opgebring vandag, dit is een verskriklike afskuwelike ding daai. Ja. Ek haar, die mense lees nie die versies nie, hulle besef nie wat daar staan eers nie. Mandy? Ek wil net noem, hierdie vreselike mooie boodskap is met die prentjies wat hulle allemaal so mekaar stuur. So sappige goed. Christelijk, ja. Ek, as ek so ding krijg, ek lees om skaars, ek delete om, en as ek vir iemand iets voor sê, dan tik ek dit in. Ek tik my eie goed. Maar, ek ook, dis die boodskap in daar. Ja, nee, dit is snap. Mandy, ach Mandy, dit moet jou edify. As jy die woord van God deel, moet dit jou voed. Jy kan nie vir iemand net sê, feel nice today, God is alive. Ja, vir ons wat met mekaar praat, beteken dit iets. Maar as jy vir 'n verlore persoon sê, God's going to do, hier kry ek 'n man dit, wat kinders molesteer. God's going to do 10 great things. What he's going to do, great thing in your life, send this to 10 people, and God will bless you. Nou gaan hy die ou bless, die ou se kinder molesteer, die ou bly op die verkeerde pad wat hy is, want hy dink, okay, ek stuur net die ding aan, ek wil ek gebless word. En die simpel mense glo dit, want hulle het geen verhouding met Christus nie, en ek kan sê simpel, want simpel beteken die selfs dwaas, en die Bybel noem mense dwaas, as hulle het sy goed doen. So hulle gaan net en stuur hierdie goed aan, en help mekaar van die wal af in die sloot. En is nie gereed, ek is so blij, jylle sien hierdie goed raak, en ek is baie blij, Louis reageer terug. Louis, ek doen ook die moeite om terug te skryf, en vir my te sê, dit snert hierdie. Maar kyk, het gaan nie net oor die ketting goed nie, dit is hierdie mooie prentjies wat hulle altijd stuur. Ja, dit ook. Good morning, en dan een vreselike mooie, jy weet, wat hy sit eerst teksties, en sit soke mooie woordkies, en prentjies. Ja. Dus, jy stuur vir een ongeredde mens, met ander woorde, ek amper sê, klipchristen, as ek het so kan uitdruk, as een hele christen, en hy dink sy self het reg, en daar pas ek om aan vir die volk nie in. Stupid. En dan voel hy persoon nog lekker in sy hart, ja, terwyl hy nie moet lekker voel, hy is in die moeilikheid. Ja, dit is die moeilikheid.
Jy kan nie sulke goed. Ek val nie vir daai goed nie. Karen. Ek het in die verlede dit rondgestuur en goed, maar vandat ek myself verkeer het, 'n goed stuur ek dit glad nie meer rond nie. Ja. Want in eerste plek, jy weet nie waar kom dit vandaan nie. En my oog ook oop begin gaan vir ander dinge. Want okay, ek dra masker, nou dra almal masker. Ek stuur dit aan nou te sien. So daar kan 'n soort van 'n lyn getrek word. Okay, wie is die, ek wil amper sê die voel waarop vervul en hom bly aanstuur. Wees maklik tasbaar wat dit gevat en aanstuur en nie die groter effek na of die groter rimpel agter die effek te sien nie, want hulle sê ook elke aksie het 'n reaksie. Nou ontvang ek hom, ek stuur hom die wêreldwyd te 20 vriende. Daai 20 vriende van hulle kan sê, okay, ek stuur hom na Annie, ek ignoreer hom want ek glo nie daaraan nie, maar die ander 15 stuur hom aan. En ek is skuldig, ek het op een van die sites 'n Bybelvers vandag gestuur wat ek gedownload het iewers, wat jy gesê het ons moet die mense begin versterk. Het ek op die bidgroep 'n Bybelvers gesit wat 'n preentjie was. Ja, ons moet opvoed. Ja, ons moet mekaar voed. Nie daai tipe goed stuur nie. En mense moenie mekaar in comfort zone sit nie, want ons moet altyd vir mekaar hoe kan ek sê, moenie net vir mense sê, o broer, Jesus het aan die kruis gesterf, jy is gered nie. Sorry, jy moet eers weet wat doen daai ou in sy lewe voor jy dit kan sê. Want hy het vir almal gesterf, ja, sodat almal kan lewe, maar dan moet hulle lewens verander. Ons kan nie almal sê ons is outomaties gered nie, want die demone glo ook in Jesus en Satan glo in Jesus, maar hulle doen nie wat hy sê hulle moet doen nie, so hulle kan nie gered word. Ek gaan net gaan my beeld en dinges afsit, want ek gaan verdrink. Jy gaan wat doen? Ek gaan net gaan my beeld en my dinges afsit, want ek gaan verdrink. O, okay. Skyn. Ek gaan mis kans reg. Nou, julle, ons moet altyd, ja, Louis, yes. Ek wil net vir jou gou die antwoord lees wat ek vir die ou geskryf het. Heaven could never end up like a ghost town. It's our Creator's glory-filled kingdom that no eye has been cast upon, and no ear has heard about, and no mind can think about what He has prepared for us who love Him. Amen. Amen. 1 Corinthians 2 vers 9 het ek geskryf hierso. And God does not want you to just want 60 seconds from us. He wants us to love Him with all our whole heart, our soul, mind, and all of our power. Only then people understand this concept. Amen. One will do and live accordingly. Also to love your neighbor who created this image like yourself. All he expects is love. Genevieve, daai hond van jou, grom of knor of iets. Ek wil nou net my mic op mute sit, want ek dink vir myself, oh my word. Slop sy. Slop sy, dat slop sy, daai hond slor bom. Ek dink dat iemand wat knor. Excuse her, Louis. Jy het so prachtige antwoord gegee en ek dank die Here daarvoor. Ek antwoord ook so. Ek maak seker, ek skryf terug. Ek doen die moeite, en as hulle vir my chain letter stuur en sê, send this to so many people, jy weet, jy kan die siel red dier iemand te waarsku. So, vat die tyd, moet nie hulle delete nie, skryf terug, broer, of sissa, jy moet nie hierdie goed stuur nie, dit is baie gevaarlik. Jy weet nie wie dit kry nie, jy moet eers verstaan, jy gaan dier die muis in. Doe het. Want, wat so baie mense, jy sal nie glo die chain letters, ek kry dit nooit meer nie. So almal weet al, moet dit nie vir Paul stuur nie, en ek glo dit nie, en ek aanvaar dit nie. Maar dit het afgeneem, het julle gesien, dit het al baie afgeneem. Of kry julle dit? Ja, ek het lanklaas gekry. Ja, prys die Here. So ek dink die woord kom uit, dat dit nie reg is nie. Ou Satan, hy word gebal hoor, hy moet ook onthou, ons moet onthou, baie mense gaan verlore gaan, maar daar's baie mense wat wakker word. En as, wat Brenda my aangemoedig het, is, almal wie met die wegraping nie weggaan, die gaan ons moet ons onthou, daar is nog sarsies ander wat gaan kom na die tyd. So, ons kan nooit genoeg werk van nou af tot ons allemaal by Jesus is nie. Ons moet aanhou werk om siele in te kry. Dis ons hoofdoel, jy moet onthou, dis jou hoofdoel vir bestaan. As iemand sê, ek het geen purpose in life nie, dan die sê ek ook jy Bybel nie, want die Bybel sê, gaan en gemaakt disciples van alle mense.
En elke ou wat een disciple of vrouw moet weer zelf mensen gaan zien en doop en die woord verkondig en hulle doop. So ons allemaal moet die hele tijd disciples maken. En jullie kan die mensen doop. Je hebt niet toegegaan een license en een gemors nodig nie. Die Heere sê, gaan uit en gaan preek hierdie boodskap en doop. Hy het nie gesê, gaan in die universiteit toe, gaan kry een paar licenses en al hierdie gemors nie, wat hulle ons nie met die kerkstories bezig hou het nie. Dis alles Babyloniese tricks geweest om ons van God te verwijderen. So jy gaan en jy gaan praat met mense en jy kan hulle gaan onderdompel. Jy kan, allemaal ons moet mekaar doop. Hy het nie gesê, hier jaar die 2 gedoop, Paul. Ja, ons moet doen. Ek het 2, my sissie en my vriendin, het ek gedoop. Dis en my sissie het 180 graden gedraai. Amen. Sy ja, is nie die nagmaal ook, gaan bedien nagmaal aan mense. Bel hulle en vraag hulle, kan ek saam met jou kom nagmaal gebruik? As hulle sê, ja. Ek mag nie nagmaal gebruik nie. Verduidelik hulle hoe werk dit, verduidelik hulle jou gees en Godse gees word een. Nou neem hulle die nagmaal, nou begin hulle denk, hey, Godse gees werk in my. En hulle oorwin Satan. Van nou denk hulle, Satanse gees werk in my, hy te hou vast. Nee, nou begin Godse, staan hier, daar kom krag. Hulle gedagtegang verander, daar kom nieuwe dinge. En wie julle, wie is die een wat hulle oortuig? Nie jy nie, Jesus. Die Heilige Gees. Ja. Die Heilige Gees het vir my gesê, want ek is een goeie verkoopsman. Moet jy altyd probeer om met jou intellek, dis kom ek nou so stupid praat met mekaar, want ek hoef nie eens te worry mee nie, ek mompel en gat net aan, want ek weet die Heere wil hê, jy moet net praat, maak die saak, hoe dit uitkom nie, hulle sal het hoor soos hy wil hê, hulle moet het hoor. Ja. Iemand moet in hy lippe beweeg. Ons moet net praat, jy moet onthou soos wat jy in tale praat, ons is die Heere se hande en voete, hy is nie magteloos onder ons nie, maar ons is op aarde geplaas vir hierdie doel. So dit is ons taak om uit te gaan. Moet nie net op jou holy glory backside sit en sê, oh wel, ek is gered, ek is fine, ek sit dit hierdie. Dit determine waar is daar mense wie jy kan bedien. Probeer by mense uitkom wie jy kan bedien. Probeer siele. Want onthou die Bybel sê, ons gaan in die hemel inkom met koringare onder ons arms. Die mense wat ons gehelp red, dit is ons koringare wat ons gaan indra. Bringing in sheaves of corn. En dit is ons mikpunt. Ons liefde is ons mense. Kern, het jy nie achtergekom, vanat jy wedergebore is nie, het jy die verskriklike liefde vir mense. Jy wil allemaal drukkies gee, en het maak nie saak hoe mislik hulle is nie. Jy voel betekent, jy wil hulle warm klap gee, en jy dan na lekkers toe soen. Toch, voordat ek gesê, as ek sê, ek was een wedergebore Christen, he? Was ek lief vir mense, ek kon nie sommer net voorby mense stap nie. Ja, ek was altijd so. Nog voordat ek, jy weet, maar voordat ek nou die besluit gemaakt het, soos my ma en my pa is een paar jaar terug al oordeel, soos ek spot, ek is een weeskind, die Jesus het my nou aangeneem. So ek is meer rarige weeskind, die Jesus het my aangeneem. Stap ek in die winkel en as hulle ou, om jy van oud tannie, ek weet nie hoekom nie, maar ou mense, dan stap ek hulle toe. En die dag stap ek in die tannie toe, ek sê, tannie, mag ek een drukkie kry? My mama en papa is nou by liewe Jesus. Mag ek een drukkie kry? Ek verlang na my mama, ek soek een drukkie. En daar was die ou tannie uit in trane. Toe voel ek soos een worm. Toe sê sy, dit jy my kind, kan ek jou iets vertel? Ek sê, ek luister tannie, kom ons gaan druk een kopie koffie en vertel tannie my. Sy sê, my kinders is in Australië. Ek het hulle 4 jaar los en ek verlang so baie. En hier kom jy en jy kom gee my een drukkie. Ach, prijs hier. Toe voel ek soos te warm. Omdat ek nou die oud tannie laat huil. En, dis een lijn wat ek likely het. Babiekies en mense, ek stap op en ek geef deel drukkies uit. My man kyk my partij en sê vir my, nee, vandag nie, as ek kom. Dit is gekal wat ons moet. En al loop ek geen mense drukkies. Jy was vir een rede dat ek tannie toegestuur. Daar was het doel daarmee. Absoluut. Ja. Debbie, jy is niks my skat. Ek geloof vandag so, want die arme oud tannie het so gehuil. Ja. Jy moes hy leemte nie. Ek het so jammer gevoel vir, en moes ek sê, is ou mense wat my trek, ek weet nie hoe kom nie, enige ou mens is dat poel. Debbie, jy is volgende. Jy het nou genoem van die koringare. Ek vat nou een voorbeeld, soos my broerse dochter wat met my kuier.
hoe werk jij met zo iemand wat je zegt, moet niet van preek nie, ik ga niet nou samen nie. Ik wil niet nou samen gaan nie. Hou jij aan, dit is een baie baie moeilijke, sensitieve saak. Ja. Weet jy, wat moet jy doen? My sissa, ek het so iemand in my lewe, wat jy moet doen, is jy moet maar net die liefde van Jesus altyd aanhou wys. Want om die rechte met die sal hy inbreek, dan moet jy doen wat Karen dan ook gesê het, jy bid jou longe uit. Ek doen. Bijvoorbeeld, ek het nou januari laas gesien, so hulle kuier nou hier by my, en nou wil sê, ek moet saam met al casino toe gaan. Nee, daar's no way. Maar ek hoef nou net daar te sit en sê ek gaan nie na soeke plek no, toe nie. Nou, kan't. Ja, dis is baie moeilik, soos ek jou sê, dan sê maar net wat jy doen. As jy casino toe gaan saam met haar, dan gebruik jy die naam van Jesus eindelijk. Eindelijk gebruik van sy naam is hy net vloek nie. Dis om te sê, ek is een Christen, en dan in sulke plekke in te gaan, en dinge te doen, so jy loop in sy naam, jy gebruik het in sulke ydele, op so ydele manier. Almal sien jou as hierdie Christian, jy is een Jesus kind, maar jy doen goed wat glad nie by jou pas nie, dis ook sy naam eindelijk gebruik. So jy kan het nie doen nie, jy kan nie, want dit hoort nie by een Christen nie. Ja. Jy kan nie sê, ek doen dit uit die verhaal, ek wil maar net bietjie by haar gaan sit nie. Somewhere you have to draw the line and sê, ach my kind, ek so lief vir jou. Ek sal saam met jou gaan uiteet, ek sal saam met jou enige plek gaan, ek kan dan nie dit doen nie. Debbie, kan ek jou raad gee? Ek hoor, Karen. Ek noem het step away from the baby. Ga na altijd sê, jy is lief vir, onthou ons vrou as christene en wedergebore christene. Het ons die Heerse liefde in ons en het moet het uit ons vloei. Jy vouw ongeacht wat sy doen, ongeacht wat sy sê, vouw het toe met liefde. Ja. Dan sê van, ja, maar dan sê jy ook van, met, nie met een verwijtende, onthou jou, jou body language, spreek boekdele. Ja, jy moet nie beter dan daar, ek het toe sê. Hoor jy so, ja, step away from the baby, liefde baby, step away from the baby, dan gaan jy na toe op een neutrale grond sê, ok, jy weet, my geestelike oortuiging is dit, en casinos, daai is nie vir my reg nie, kom ons met mekaar in middelweg, hou jy van boeken, hou jy van plate, waarvan hou jy anders as dobbel? Ok, boek, ek hou van boeken lees, ok, dan kom ons gaan na boekwinkel toe, ons gespandeer een paar uur in boekwinkel, loop rond, kyk, gaan spandeer iets waarvan sy hou, maar jy ook een connectie kan opmaak. En begin een verhouding so met mekaar bou, en bou voort op die verhouding. Maar stel jou limit op een nederige manier. Ja, want jy sien, ons het altijd... Kom met my kinders, het dit bereid gewerk. Ek herken, sien... ek was so verkeerd, ek het so verkeerd opgetree. Na 20 jaar, ek moet vir 20 jaar, nou maai wat ek gesaai het. En met raad en leiding kom ek achter wat vir my gesê word werk. En dis wat vir my gesê is, ek moet die middelgrond kry, maar ek moet nederig bly, ek moet my knie buig en hulle toevou met liefde. Ja. En hulle sê, dit staan my nie aan nie, is autoriteit, onthou, jy is ouwer as sy, die Heer het jou authority gegee, as ouwer, as voorbeeld, van hy authority, sit aan hy ring van autoriteit, en sê, dis wat die Heer van my verwag, en dis die pad dat ek gaan stap, maar ons kan mekaar tegemoet kom, en wys vir die regte weg, op een mooie manier. Ja, ek doen, en weet jy wat, dankie Karen, ek het in syd December saam gekuier, en jy weet nou maar, ek kan nou altyd saam met haar gegaan, maar sy het nou gesien het my leven verander, en, en sy kerm nie daar oor nie, en sy kla nie, en dis vir mooi om dit te sien, maar soos sy sê, sy is nog nie reg vir dit nie, en sy wil nie nou saam gaan nie, want sy dink sy maar sy skop nie teen nie, met ander woorde sy klaar begin aanvaar, die aanvaring is daar, maar sy skop jou nie teen nie, ek in teenkanting ontvang, ek sit nou nog met die kind in die huis wat teenkanting gooi, weet jy wat, bly op my teen, ja, ek stem saam, bly op my teen, by teenkanting moet hy bring, bly op my teen, ja, dis al pa wat, Nico, bid van, Nico en ek bid al twee vir Dirk, ja, dankie baie, baie dankie. Julle, wie gaan nog iets sê, ek gaf julle een grap vertel. Ja. Ek het laas week met die bid hier een grapje gesoek,
En ek kan nie onthou hoe dit daar uitgekom en ek sê vir oor tannie Nora was op die foon en ons tweede ek en sy so verskriklik gelag het. En ek sê vir ja nee, ons moet as Christene ook daarom kan lag. Ons moet nie altyd net suur wees nie. Ja. Ons moet dan baie keer 'n ou grappie maak. En toe kry ek nou 'n paar grappies daar hierso. Laat ek gou vir julle lees. Luister gou hier. Sommige net so tussenin. Gaan tip verskyn in die hof, die judge sê getip. Wat het jy gesteel? Gatiep sê, wekkertjie. Die judge sê, wekkertjie. Gatiep sê, ja, wekkertjie. Judge sê, wat is die waarde vir die wekkertjie? Ach nee, wat gaan nou aan, maak jy ander ding. Wat is die waarde vir die wekkertjie? Gatiep sê, so 16,000. Die judge sê, genade gatiep. Wat is die wekkertjie? Is soveel werd. Gatiep sê, ek raag op wekkertjie. En dan hierdie vir ons allemaal, nadat ek so baie geëet het hierdie winter, is ek trots om te rapporteer by plakkies pas my nog. Plakkies pas my nog. Laas week wil ek vir ons een grapje doen. Dit is 'n absolute wonderlike ervaring om 'n kind van die Here te wees en om hierdie verskil te kan voel. En ons moenie in ons oomblikke van swakheid voel God gaan ons verlaat nie, want hy sal nie. By one saved always saved. Dit klop glad nie, want die Here sê uitdruklik, ek spie jou uit as jy as ons nie getrou bly, hoe gaan ons uit? As jy lou is. Hy sê, omdat jy nie warm nie is nie, omdat jy nie koud is nie, spoeg ek jou uit. So ons moet sorg dat ons absoluut op die pad bly. Maar op die pad bly beteken nie, jy gaan nie val nie. Soos ek nie ook gesê, die tekst wat sê, oppas as jy staan, dat jy nie val nie. Ons val. Maar ons moet onthou, ek sê altyd as ons val, moet ons onthou om te sê vir Satan, gaan kyk na Golgotha, gaan kyk wat het daar gebeur, Jesus het vir my in die kruis gesterf om te betaal, vir my swakheid. Paulus sê, wanneer ek swak is, is ek sterk. So ons weet, ons is gered. Is jy een van die wijse maagde, of is jy een van die dom maagde? As ek moet dink, wat bedoel hy met die wijse maagde? Die wijse maagde was wakker en gereed. Hulle lampies was vol olie, hulle was reg, wanneer die bruidegom kom. Die dwaase maagde was net nie reg nie. Hulle was ook gelowig en goed, maar hulle was nou not ready. Hoe gereed is ons nie? Inteendeel, ons sit elke dag en sê, kom Here, kom, my olie brand uit, kom! Ek sal haastig. Ja, so, ons is gereed, ons roep om, ons wag vir hom, ons is opgewonde. So, en dit is binnenkort, julle, want die dinge wat ons sien, is het baie binnenkort dat ons gaan. Maar as dit nie is nie, ek sê altyd, ek is opgewonde en ek weet is bitter nawe, maar as dit nie is nie, is ek nog steeds happy. Ons, we going. Pak is ook waar nie, we going. Hy moet kom, want ek moet op hy eet. Ek kan nie meer nie. Ek denk, lockdown het een curse op ons gesit. As jou plakies nie meer nie. Ek moet my masker begin dra, daar kan die huis het ek op hy eet, want ek kan nie meer nie. Waarom? Ek weet dit so baie. Mens is dit nie meer normaal nie. Jy wil nie, weet wel, ek sien dit nie meer uit na die dinge nie. Ek denk, jy weet, ek wil nou seker maar bykie gewig verloor, want die somer kom, of jy weet, jy beplan iets. Ek wil niks doen nie, ek wil nou net gaan. Dit is so, jy wacht nou maar net vir die volgende dag, en die volgende dag. Ja. Ek wil nie meer kleren koop nie, want wie gaan dit dra? Ja, ek is ook geloof, het wees net hoe sterk is jou geloof dat Jesus nou gekom. Ja. Dit is bevestiging van jou geloof. Want jy dink heel tyd, ek wil nog dit gekoop met die nieuwe graasster, maar wat gaan ek met hom maak? Ek gaan hom in gebruik kry. Ja. Dit is nice. En dis die Here wat het in ons plan, nie? Hy hierdie afwagting. So, ons weet verseker, ons is nou op pad huis toe. Weet jy wat, Paul? Dit is juist, jy gaan net money? Ek sê, dit is sommer die gospel liedjies wat jy luister na, kom nou 10 maal sterker deur tot jou binneste, as wat het ooit deur gekom het, ja. Dit bring
verskriklik vinnig. Die trappe wat die Heilige Gees wil hê jy moet sorg, bring dit ontsettend vinnig uit, waar dit vroeër nooit so gebeur het. Ja. Ek wens jou dit het in alle facette, in alle afdelings in jou lewe het dit verander. Dit, as dit nie verander het nie, is dat fout. Precies. Want jy weet, jy gaan winkel toe, allemaal loop in die maskers, ek loop in die bank in gister, en kyk dat tot daar sê toe. Ja. Ek sê die klerk achter die toonbank, you know I'm actually smiling at you, now I have to tell you, because you can't see it. But my eyes are smiling, because I can't take the mask off. I'm trying to be friendly, but there's no communication, van die mense is bang. En die, ek het die foto hier op my phone, en die een van die andere toonbanke het daar oud tannie gesit, sy het vir haar gewys iets van haar ore en iets van haar asemhaling. Om te peel. Het haar masker hier bykie afgetrek, dra die wit meisiekie achter die toonbankie peeries, en sy skree vir die tannie, sit terug die masker, jy stel my in gevaar, en oh my jylle, dit so beklei, en toe wil ek dan aan het opstaan en sê, ach wie, jy is in elk geval stupid, daar is nie eens een virus nie, maar ja. Tannie aan. Ja, het is net pathetic daar, waar toe die wereld gaan en alles, Serena? Ja, nee, ek wil net sê, jou hele leven verander as jy nou Jesus aangeneem het en tot bekering gekom het. Ons kyk nie meer televisie nie. En jy wil net graag niks verkeerd doen nie. Jy wil so reg wees vir as hy kom. Ek meen, ek het begin, ek het nie opgehou om my haare te kleer, ek het opgehou oorbelle dra, ek was verskrikkelijk lief vir oorbelle gewees, en ek het opgehou om dit te doen, wat het ek, en ons luister net gospel muziek in ons kar, ons luister nie eens meer radio in die kar nie, ons wil niks hoor van die nuus, negatieve goed hoor nie, Amen. Amen. Ons luister net gospel muziek. Amen. Amen. Ja, my sis, ek sê so klein sientje, my seense vrou het een prachtige ou liefling, wat ek so lief voor is, hy is 6 jaar oud, en dan wil hy en dan, oor, dan hy like het om hy toe, wil hy net dans, ek was nog al my lewe lief vir dans, maar hy kry hy ritme, en ek het al my lichaam gesê, man, jy ritme nie met my nie, jy ritme as jy oor Jesus sing, dan sal ek ritme, anders nie, nou sê ek heel tyd vir hom, ja. Dan sit hy muziek aan op sy tab, dan sê ek, ach nee man, speel vir ons liewe Jesus liedjies, ek hou nie vir die goed nie. Nou is hy al so, hy speel glad die muziek, as hy nie vir my is christelik, en ek het vir hom gospel muziek. Gee, hy speel het op sy tablet. Nico, is reg. Nico, ja. vertel een bykie vir ons, hoe ek en jy vandag bevestig het, dat ons die wedergeboorte kan voel, in die manier wat ons naar die wereld kyk. Oké, nou, maar die mense sal lach, man. Nee, Boeta. Ek het moes, moet my nou nie verkeerd verstaan nie, nee. Ek het 'n 3 liter diesel bakkie gery, Toyota. As daai ding stof ingaat, het dit om met 'n verestoffer afgestof. So erg was ek op my voertuig. En wie jy, 2018 toe rol ek om op die Wolfsplaas, die buitenkant Roetan. En ek het net, hy 3 keer gerol, ek het so 3 meterse wolsheining uitgetrek. En ek het net 2 snytjies op my arm gehad met 2 steekies. En toe kry ek, toe betaal die assuransie my uit en toe koop ek vir my 'n nuwe Toyota bakkie 2.8 die nuwes. En weet jy, ek dink van daai ding niks vandag nie, niks. As daar 'n haar in hom is of daar stof op hom, pla dit my glad nie. Ek is net nie meer gepla oor die aardse goed nie. Ja. Amen. Amen. Plaat nie. Ek het vir Paul gesê ook, ek het altyd gesê, my huis. Wee, ek dink van die ding niks, want die Here sê, daar sal nie een klip op 'n ander gelaat word nie. Nou, wat gaan het word? As hy vandag, as hier een meteoriet kom en hy val om plat en ek bly nog leef, gaan ek niks daarvoor dink nie. Maar vroeger so gesê, nou moet ek doodgaan, want nou is my huis ook stikkend. Jy het net mooi, absoluut glad nie meer a worry oor iets in die wereld nie. En dit is nog baie mense, se struikelblokke tans in hulle lewens. Hulle persoonlike besittings. Amen. Amen. Jy weet, ek wil vir jou
eindelijk iets anders ook vertel. Ek wil daar praat oor wat Piet en Piet, wat jylle gevraag het, ons moet vir hulle bid. Mense, ons sal vir hulle bid. Ek gaan terugkom. Ek het gebid dat my vrou my sal vergewe en saam met my sal Bybelstudie doen en as sy nie sal wil uittrek nie, dat sy wil bly. Ek het behoorlik gesmeek en die Here het haar laat toegelaat dat sy gaan. En weet jy, ek is glad nie verbitterd nie. Ek is baie meer kalmer, ek is baie meer gelukkiger. Toe begin ek agterkom. Want as hy van die werk af gekom het, ek het gewoonlik net so na haar gekom. Dan is ek onmiddellik omgekrap, want hoe daar met jou gepraat word, jy weet, jy is onmiddellik omgekrap. Nou is daar niks wat jou pla nie, absoluut niks nie. As ek na Paul so goed geluister het, sy het gesit altyd op die foon en speel met hierdie balletjies wat so kleur of sy kleurprentjies van vrouens in met hare en rokke en goed. Dan het ek nooit niks gesê nie, maar as ek besig was op my foon met Paul, het hy altyd vir my gesê, jy is ook heel lang op jou verdomde foon. Dit is weg. Ek sit hier buitenkant nou, hier onder die sterre, buitenkant, dis te lekker. Hier is niemand wat vir my sê, waar is jy? Luister jy alweer na Paul gegoed nie. Jy spandeer meer tyd saam Jesus, ja, in sy dinge. Ons moet oppas, want ander mense weerhou ons, ja, nie, kom dis wat. Daar innerlijke strijd wat hulle self ook het. Ja. Ja. Ja, ja dan weer jou. Wat ek wil sê, as hulle weggaan, moet nie verbitterd raak nie. Nee. Ja. Amen, ek stel. Laat nie verbitterd wees. Amen. Vou hulle net toe met liefde. Ja. Volk en man sien. Ek sê vir Nico... Net maar, ek is tydig. Ja, praat, laat hulle hoor, wat doen jy? Ek sê vir die groen, sy vrou het ons so makkelijk gelos, ander mans bid wie hulle vrouwens wil doen. Die ek spot, jylle weet, die huwelik is een verskrikkelijke heilige instelling vir God. Ek spot, ja. Ons, die huwelik is baie, baie, baie heilig. Ons maak maar altyd grapjes oor mans en vrouwens, is heilig, maar nie die joke. Maar ons moet altyd besef, die huwelikse baie, maar hierdie in Nico'se geval, sy vrou het hom regtig baie weerhou en sy het hom afgekraak vir jare en jare en jare, nie net skielik nie. Mm. En Nico was geskiet toe hy in die, hy was geskiet in die mag en hy sikkel om te loop, hy is mos gebreklik. Quadripleeg, ja. Ja, ja. Nie gebruiklik nie, jy word gebruiklik gebore, ek het een gebrek. O, een gebrek, ok. Lekker. Maar hy sikkel regtig baie en sy een hand het ingetrek, jy weet so, sy het altijd, ja. Sy het altijd vir hom goed gesê, soos jy is useless, al wat jy kan doen is die knopjes op jou elektrische stoel druk, en ja, so, ek wil het vir julle noem, dat julle net verstaan, hy sit hier aan, hy het hom regtig verskrikkelijk afgekraak. En dit was onnodig en verskrikkelijk onbeskryflik lelik. Ek kan nie dink dat die lewensmaak iets aan iemand kan doen nie. En baie keer het sy stoel buiten omgeval, en as sy stoel omval, moet iemand hom help om terug te kom, en als, dan het sy hom daar buiten laat lê. Vir baie lang, en dan gaan sy dan, sy sê vir hom, kom ons jy so useless, kan jy nie in jou stoel kom nie. So, hy het een voorbeeld, as kies Nico kan ek hulle vertel, hy het nou die dag omgeval, toe sy dochter by die werk is, want sy dochter is nou alleen by hom, hy 3 ure buiten in die tuin geleef. Oh. Ja. Het hy nie iemand wat op die dag bystaan nie? Weet wat, nee, ek het niemand nie, want ek het my honde, ek het geen, ek suig my eie huis uit. Kijk, ek loop, maar ek loop baie swaar en ek val vreselik makkelijk. Ja, nee, ek sal dit verstaan, ja. En ek is buitenkant, as ek buitenkant beweeg en rij ek op die Shoprider, ek weet nie hoeveel al die Shoprider gesien het nie. Ja, dan rij ek op hom rond, want dan beweeg ek vinniger. Ek gebruik om vinniger te beweeg. Mm. Man, en ek rij in een gat in wat een van die honde gegrauw het, en ek slaan om. En ek probeer optaan, en ek kom nie op nie. En die water spuit, en ek is nat, en ek is vol modder. En ek besluit toe nie weet wat, ek gaan nie opkom nie, want nou gly ek in die modder. Nou staan ek op, as ek so half pad op my knie is, dan is ek weer om. Dan leg ek maar verder.
En toen besluit ik, ik zei, Satan, weet je wat, nou gaan ek jou een ander ding wees. Toen begin ik leen bitter sing. En ek het daar geleid tot my meisiekind gekom het, en toen vluit ek van, en toen sê, kom, help my net gegoo op. Want ek het net so een bietjie help nodig. En God van, sy oor, bly jy perfect. Amen, en niemand, weet jy wat, sy gebrek, jy sal nie goed nie, Nico, was kolo goed, hy was die man. Ja, dit is die ondersteuning. Hy werk, hy doen alles, en hy, wat vir my so wonderlik is, en wat ek vir hom sê net, Nico, ek haal my hoed vir jou 40 keer af, want ek het soveel respect vir hom, want hy het nooit gaan leer, gesê, o, ek is nou useless, ek kan niks doen nie. Hy werk, hy het al die ewe arge, hy het nou afgetreed, nou een maand terug, en toe hy daar 3 ure geleed, sê hy, hy het die hele tyd in die hemel gekyk en met God gepraat, en hy het gesê, Here, u sien my hier lê, en u hou nie van al die dinge wat hier op die aarde gebeur, en hy sê die wonderlikste gesprek met die Here gehad, in steede van om te sê, quality time, 3 ure in die tuin lê, ek sê vir hom, gee net vir my jou nommer ook, en maak net 'n plan, hy sê, ah, ga ek nie nodig, die Here is by hom. So ek het regtig baie admirasie en respect vir so iemand, want Nico is nie een ou wat aansit en vol woordens is en niks om het op te bek nie. Hy is, what you see is what you get, jy weet, en is opreg, sy hart. Maar Paul, story. Weet jy wat, dis die waarheid nou, ek het opgerik, dus sê ek, Here, jy is net so hartseer soos met ek wat ek hier in die tyd, jy sien dit. Maar Satan hoe gaat het, ek moes daar my meer verloor en alles, en toe leg ek en sing en ek leg en bid en ek praat met die Here te lekker vir 3 ure lang. Ja, ek het in 1979 begin werk in die uniform en ek het in 1981 my skietongeluk gehad. En van daaraf het ek nog al die pad gewerk tot ek op pensioen gegaan het nou. Ja, dis Bare wil het sy weg met Gods genade. Ja, Karen, het is my sisa. Ja, en jy moes baie dinge deurmaak. Ek moes gehertoets word op my voertuig. My lisensie sê ek kan slegs outomaties bestuur. Ek mag nie handraad bestuur nie, omdat my linkerhand nie raadheboom kan heen en weer skuif na 1 en 2 en 3 toe nie. Maar ek het dit gedoen. Maar die wonderwerk is jy lewe. Wonderwerk is jy raak mense, jy lewe jou doel uit. Jy raak mense aan. Alhoewel jy die ongeluk gehad het, is het soveel meer om van te getuig en mense aan te raak en te sê, wow, stop, dit het met my gebeur, maar ek het nie gaan lê nie. Dis hoe ek val, dis hoe ek opstaan, dis hoe ek voorin te beweeg. Die Heer het my die genade gegeef vir jou te kan bid, om jou te kan aanraak, van jou naam toe te trek, want dis die doel van my lewe. Baie mense, jy het geen idee hoe baie bid hy nie. En weet jy, as iemand... Dis jou doel, jy raak mense aan. Ja, as iemand my vra, Paul, bid vir, dan sê ek, ook ek gaan my gebedsnoot Nico bel en vraag hem het saam bid. En in miracles gebeur, jylle staan nie glo nie, hy kan jylle vertel, hoe bel terug, dan jylle raak die mense aan. Weet jylle, Nico het my gebel, toes hy rechtig baie, iets binnen in hom, het die Heere gevloek. Toe bel hy my die dag en hy sê vir my, hy weet nie wat om te doen nie, hy het hierdie ding, dit is toch die eerste keer dat hy met praat, hy haat my toe ons nou nog. Want hy sê toe hierdie ou, hou nie aan preek vir die hel en die hel, en hy is nou vir my wens, ek kan my in die handen kry as my dood maak. Maar in elk geval, die dochter, laat hy my maar bel, en hy bel my die dag, en hy sê vir my, kan ek gaan inchip? O, is dit jy, praat jy is nie, koe? Dit was die 5de juni 2019. Was een vrijdag. Hoe onthou het al? Het was een vrijdag. En weet julle, hy sê vir my, hy wil vir my nou iets sê, maar hy weet nie hoe my te sê nie, want ek gaan baie, baie dit slecht dink. Ek sê, wat? Wat doen jy? Hy sê, hy vloek die Here. Ek toch, nou, ek het nog nooit van so'n keis gehoor, en ek het al baie keises gehad, maar nog nooit so iets nie. Ek sê, soos hoe, wat sê jy? Hy sê, soos dat die mens iemand in die straat sal loop en vloek. Hy sê, maar ek doe dit nie met my lippe nie, dit kom net hier binnen in my gedagtes. En ek weet nie wat of om te sê nie, want ek het nog nooit so iets gehoor, en ek sê nie ou het stories opmaak, of som net het my kop uit gaan goed sê, wat ek weet is nie in die Bybel nie. En ek sê toe van, wel, ek weet nie wat of jou te sê nie, maar kom en maak net jou oor toe daar waar jy is, omdat ons bid. En ek bid vir hom. En hy sê, terwijl ek vir hom gebid het, voel hy op gaan daar een ding uit sy maag uit. En hy sê, dit voel of hy iets van homself so uitskeer. Maar anyway, maar ek ben eers later teruggebel om my dit te sê, maar toe ek die phone oproep aflui met hom,
toe leem my Bybel hier op my tafel, en ek vat hier die Bybel, en ek maak so oop, en o ja, en hy het vir hy gesê, hy word ook baie wakker in die nacht, en dan sy net bezig om te bid, en hy verstaan nie wat aangaan, en hy weet nie eens waarover bid hy nie, hy bid die hele tyd, o ja, toe hy het gesê, hy bid vir die hoere, en die molfies, en die dronkies, en die dragies, en al die mense wat niemand oorvoor sou bid nie, en by die foon oproep neersit, vat ek my Bybel en ek maak om net so oop, en toe kom so oop maak, toe val hy oop op een plek waar daar staan, die tekst was specifiek dit, ek het iemand gesoek om in die brees te tree vir Israel, en ek kon niemand vind nie, weet of hulle te interses, en ek ja. Daar terug, en ek sê, broer, die Heere het nou net vir my die antwoord gegee, jy is een bidder, jy moet bid vir die mense, jy is een intercessor, dit is jou job, jy moet vir hulle intercede, en daar begin die kwamaat, en tot nou toe, hy bid vir die mense, en ek sê vir jou, dit is unbelievable, ek weet julle hoor, ek praat baie Nico, maar omdat sy lewe vir my so op, as julle weet waar hy was, die datum, net voor die datum wat hy gesê het, totaal aan die verloorkant, en hy is totaal aan die wenkant. Die wat Paul vir my gebid is, staan in Lukas 11 vers 20, gaan lees Lukas 11 vers 20. Net kon hier skryf. 11 vers 20. En ek het gedink ek is besig om van my kop af te raak. Ek kan dit moes nie doen nie. En na ek te nou vol gebid het en ek het dit uitgegaan en toe ek toe twee mense, een jong man van 37 gekry wat my gebel het, en aan toe sê vir my Nico, ek is in die garage. Ek is so kwaad, ek vloek die Here in my gedagtes. Sê ek, moet net nie dat het by jou lippe uitkom nie. Ja. Maak jy oor toe, ons bid vir jou. Hy het sy oor toegemaak, ons het gebid, hy sê vir my Nico, daar gaan goed uit. En skoon is hy. En toe krijg ek een man, wat 66 is, wat vir my die selle ding sê, Nico, dit gebeur met my ook. En ek het vir hom gebid, en hy is ook skoon. Dit gebeur, mense, Satan is verskrikkelijk. Ja. Ja. En hy werk, Kan ek praat? Ja. Praat nou. Het nou gepraat? Ach, jy sien my nie. O, Sandraakie, praat my liefie. Johankie was hier, maar so kan jy stil nou. As het so stil is, dan kan ons maar so bykie intjip. Dus dit onder allemaal gelijk gaan praat, dan raak het erg. Praat my liefie. Kan ek maar praat? Dankie. Ek wil net sê, ek wil net vir een oor, die ding maak my oor is seer. Ek wil net sê, ek was 31 jaar met my man getrouwd. Ek het geding, kyk, ek het vir die kankerdokter, ek het gesê, gaan nie my huis dood nie, want ek gaan al bly. Want ek is met Lucifer's broer getrouwd. So erg was hy. So erg dat ek was in 'n kar ongeluk so 5 jaar terug, dat hy vir my sê, dat ek moes dood gewees het, nie die twee swartes nie. En onmiddellik het dit my hart so hard gemaakt. So ek van, weet jy wat, Engel, miskien gaan ek dood onder narkose vrijdag, ag maandag met die operasie. En toe ek maandag die narkose uitkom en ek kyk om so te sê, van, weet jy wat, die hel was vol, geluk my teruggestuur. So hard was ek. En dit, dier een man, wat my 31 jaar verneek het, sleg gesê, geslaan het, my hoer genoem het, en gesê het my laaste kind is die syne nie. So, ek het vir Paul gebeld, toe sê ek vir hom, ek kan nie huil nie. Hy is dood. Ek het in die hospitaal gestaan, die asemhaling machinekies, hart machinekies, toe het so reg het gaan, toe sê ek, yes, begin my nuwe lewe. En, jo, ek is hard. Ek kan nie huil nie. Paul was Paul vir my bid. Ja, jy het gehuild, Adam, die aand toe ons bid. Ja, my sissa, jy sal weer huil. Onthou ek het toe vir jou gesê, die Heere klaar hy hart van klip, verander met die hart van vlees. Daar is hart van vlees, maar is net die memories en die seer kry wat jou nog so onderdruk. Maar Jesus gaan dit wegvat. Hy is die groot geneesheer. Nie ek nie, of my gebede nie. Hy is. En elke keer wanneer jy met hom bid jyself in tranen en ek chank my dood as ek bid, ek, hy lekker,
Heil is geneesend, en as een mens heil, dan kom daar ook geneesend oor jou. En ook jou emoties is een bewijs van dat jou hart regtig voel. Ek sê nie, allemaal moet die hele tijd heil, hulle allemaal is nie professionele heilers soos ek nie. Ek sê al, hulle moes my geëer het op my begrafenis te gaan heil. Nee, as ek ja, sien ja. Mense, as ek sien hoe heil die mense, dan heil ek ook, ek kan julle hartseer verdra en dit breek my in stikke, om te sien as iemand anders te heil. Ek heil dat my heil. So man, ja, ek heil ook baie, so, en die mens moet nie skaam wees daarvoor, en daar is geen so ding dat die man nie mag heil nie, en teen die hele man wat weier om te heil, is in die moeilikheid. En soos jy ook, jy, jy krop die gevoelens op, en het sit binne in jou, en alles. Het is waard, ja. Dit is Nicole. Die vrou wat net gepraat het van 'n man wat daar so sleg gesê het, wie sê? Sandra, yes. Sandra. Sandra, weet jy wat moet jy doen? Gaan vergewe hom. Jy sal vrede kry soos wat ek vrede gekry het. Ek het hom vrygespreek. Ek het hom vergewe vir alles wat hy gedoen het en by die vrouens wat hy geslaap het. Ek ken nie almal nie. Ek ken nie almal nie. Maar ek het vir Here gesê, hy weet wie dit is. Ek spreek hulle vry. Dan sal jy vrede kry. Ek het gekry. Amen. Nee, jy voel nie hoe later dat jy is dat ek jou wil gevra, het jy daar oorgekom. Jy sal later voel, ja. Jy is iets werd. Vir die Here is jy iets werd, al is jy vir een mens. En weet jy, as ons die heerlijke lichame kry, is ons nie meer man of vrou, ek hoor Brenna sê, Brenna het die laaste video, dus kom ek nou vir Mandy gevraagd, Mandy is nou baie stil, net op die ambiek, hier is haar hand toevallig op, weet julle wat, kyk jy, as ek hier afdraai, sien ek nie haar hand nie, nou sien ek hom op die skerm, ek wil net sê, net op ek het haar hand alweer 3 keer afgehaal het, en wacht die, ek het haar hand ding nie gesien nie, Mandy, dit is in die duivel, maar in elk geval, ek het vir Mandy gevra, sy moet vir ons een opsomming maak van Brenda se laaste video, want sy praat van Who Goes to Heaven, het raak bietjie confusing vir my, en sy praat van, daar gaan mense weer op die hemel, weer op die aarde lewe, en ons gaan hulle nooi om vir ons te kom kuier in die hemel, en ek verstaan nie die goed nie, ek weet nie waar sy het in die Bybel sien nie, maar Mandy en ek gaan een onderzoek daar oor loods, maar wat ek vir julle wil sê is, in die hemel gaan ons nieuwe verheerlikte lichame hê. Al hierdie verwerping wat ons op aarde beleef het, al hierdie pijn, al hierdie hartseer, daarom sê die Bybel spesifiek die woorde, nooit weer gaan daar 'n traan gestort word nie. So ons gaan, dit is nou so naby. Jesus weet wat is ons hierdeur, as gevolg van ons sonde. Dit is ons eie skuld. Ons is hier as gevolg van ons eie skuld. Ons was die rebelle, ons was die sondaars, maar ons het dier kom betaal, en ons is nou op pad terug. Yes, Mandy? Nee, ek wil my net ook van gesê, eindelijk wat Nico klaar gesê, is dat, wanneer, dit is moeilik, jy weet betekent keer, omdat die wonde so diep is. Jy vergewe, en jy sê vir die Here, Here, ek spreek vry en alles, maar dan moet sy, elke keer wanneer een mens, hoe kan ek sê, jy voel nog by tye die seer, jy voel dit, onthou dit, en ja, jy onthou dit wanneer bly by jou, en so aan, maar elke keer wanneer dit kom, jy moet onthou, Satan mag my ook gebruik daarvan, en elke keer wanneer dit gebeur, dan moet sy net sê, Here, ek self kan dit nie recht kry, maar jy kan dit vir my doen. Amen. So ek sê dit nou vir jy, en ek vraag jy, en dit gaan al ligter word, al ligter, en dit sê jou oor uitveer, en dan is daar, kyk, ek kom hier by my achter, daar by tyde het ek ook een hardheid by deurkom, en dan moet ek regtig na die Here toe gaan. Ja. Maar dit is een soort van een verdedigingsmechanisme wat die mens in jouself opbou. Ja. Om jouself te beskerm. Maar dit is iets wat jy, wat ek elke keer maar moet gee vir die Here. Dit is nie makkelijk nie. Maar om elke keer vry te spreek. Dit is regtig nie, dit is nie speletjies nie. Ek weet precies wat sy van praat. Ek het nou net nie een man wat met die lyf gaan nie, maar die woorde hard genoeg. Emotional abuse is baie erger as physical abuse. Of nie erger. Ja, dit is, dit breek jou menswees af. Verskrikkelijk. Jy kan praat van die emotionele
Sandra. Ga lees die vier. You are chosen and loved. Die wat so goed? Het opgebreek. Efesiërs 1 vers 4. Efesiërs 1 vers 4. You are chosen and loved. So jy is niks nie. Jy is uitverkore en jy is geliefd. Als je dit dacht, kan ik zo rot zijn. Karen, jouw microfoon breek op. Nou, hij sluit zo af. En waarom zie je wat hij zegt? Maar ze kijken, geef me niet zo dat hij. Dus die zijn wat er weer aan bij haar kant komen gaan. En ik hoop dat ons allemaal zijn sein hou. Nico, jij wil. Als jij dit niet was, nie, zou die. Praat maar, Karen. Praat gauw klam eens. Kijk je nou zo klank weer weg. Oké. Okay. Kom maar nou terug. Ja. Okay. Is Efesiërs 1 vers 4. You are chosen and loved. Maar onthou ook net. Jy is iets werd. Want as jy nie iets werd was nie. Sou die Here nie jou naam in sy hand gegraveer het nie. Jou naam is in sy hand gegraveer. En niemand. Maar niemand kan jou uit sy hand uitdruk nie. Jy is ingekerf in sy hande. Amen. En onthou. Dis een mens wat jou breek. Nie God. Amen. Nee. Amen. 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 God kan jou niet breek nie. God zit je hand uit om jou te lig. Jy is uniek. Hier sê Karen. Jy is uniek. Karen sê die grondbeginsel van ons geloof. Christus het vir ons aan die kruis gesterf. Jou man of nie. Vir jou niks te doen nie. Die koning van die heel al het vir jou gesterf. Weet jy hoe belangrijk is jy? Karen, dankie. Ja. Ons kyk die most obvious mis. Elkeen van want Jesus het vir ons. En jy weet, ek het vir julle nou die avond gesê, omdat God alomteenwoordig is, is hy op hierdie oomblik net daar doenig met Karen, en net daar by Karel, en net daar by Lou, en net by Anita, en by Ina, en by Marianne, en by Genevieve, en by allemaal van ons, asof ons die enigste mens op aarde is, want hy kan, hy is alomteenwoordig. So hy het jou op sy gedagte gehad, waar hy op sy kruis was. It's amazing. Ja. Is nie cool? Terwijl dit met mij gebeurde, ik wil voor die mensen dit klaar sê, het die Heere nog steeds my lippe geseel, dat my mond dit nie geuit het nie. En as jy mooi gaan kyk, want die Heere het geweet, het kom van Satan, nie van my nie. Nou as jy gaan lees Psalm 17 vers 3, Ek gaan gauw vir jou, dis is baie kort, net gauw vir lees, dit staan in die woord. Ja, lees. Geef my net sekond. As jy gaan lees, Psalm 17 vers 3, daar staan dit, wat ek ook denk, my mond oortree nie. Yes, dit is, wie jy nie goed my vandag met die woorde, soos in die baksteen in die kop getref. Want jy weet, ons sê goed so makkelijk uit ons lippe, en die Heere sê, bring, neem jylle gedagtes gevangen. Sê nou, ons is een argument, betek hier uit woede, sê jy, jy wil die ander persoon seer maak, en klap jy met die woord, en jy klap met jou tong. En hier sê Nico, wat jy bedink, moet het nie sê nie. Nou sê ons, oh, jylle, wat gaan van ons woord, as hulle nou hierdie internet afsit? Don't say it. Dus in jou gedagtes, in jou hart, jy het gedink, maar moet het nie uitspreek nie, ons geen nie gestalte daar nie. Ek moet ook een stupid voorbeeld, ons kan praat van wat gaan ons doen, ons kan smoke signals maak en van mekaar boodskappen steek. Maar ons, ek wil maar net, jylle weet wat ek wil doen. Ons kan nie, ons mekaar koop wat rook. Ja, ons moet net hier die papieren waarmee ons die smoke signals maak, maar gerook nie, ja. Ja, die, ja. Wat is hy psalm? 17 vers 3. Nou, hoekom kry ek een ander een? Myne, dit sê Psalm 17 vers 3, U het my hart getoets, dit in die nacht ondersoek. U het my gekeer, U vind niks nie. Wat ek ook denk, my mond oortree nie. Ja, daar is net alles. Wel, so jy het net die laaste stukkie gesê. Dit is een ander, ja. My mond oortree nie, met ander woorde, wat ek dink oortree my mond nie, my mond uiter dit nie. Sien jy?
Ja. Hulle goed, onthou, hulle dit is maar een, Satan val ons altijd aan. As jy een mooie vrou in die straat sien loop, en sy dra, sy trek uitlokkend aan, waar die straf op haar gaan in stede van op jou, nou dwaal jou oor en jy kyk na haar, en jy vind haar nou aanloklik en aantreklik. Die Here gaan jou nie straf nie, hy gaan haar straf, want sy lok jou uit. Maar ja, die gedagtes kom by jou op, maar dit beteken nie om met die gedagte by jou gekom, dat jy gaan na hel toe nie. Dit is jou vlees. Jy bestraf die gedachte, jy neem het gevangen en jy sê, ek is nie onderworpe aan die vlees nie. So haar lichaam gaan nie vir my aanlokkelijk wees nie. Ek verlok nie. En onmiddellik gaan die straf op haar, die vloek skuif oor op haar. Want sy het het gedoen om te verlei, om mans te verlei, en dan sal die Here haar die straf oor haar bring. Of oor die man, as hy met een stuwe ou broekie loop, jy kry ons van hulle wat loop met broekie. Ek het gister, as ek so prentjies in die gebede sien, soek, dan kry ek die horribelste prentjies. Toe ek een prentjie van 'n man wat een tights aan het gekry, en is rarig, maar het was so snaaks, en hulle die vrou afgeneem wat voor hom was, wat het gesê, hy uitdruk, hy het so gelag. Toe ek het jylle mense kan al wat stupid wees. Maar allemaal die oud gedink, hy trek die wereldse aandag, ja. Maar so geld het ons allemaal. Ons moet nie mekaar in sonde verlei. Die Bybel sê, wie die een dier wie die sonde kom. So, yes, Mandy. Nee, ek wil nie noem, kyk, die Bybel praat ons ook wel van dat, kyk, ons weet dat Satan baie keer een gedagte in jou kop plant. Ek meen, hy kan jou gedagtes lees nie, maar hy kan vir jou gedagtes gee. I do. Maar ons moet daar gedagte in die kos gee nie. Met ander woord, hy moet nie saad skiet nie. As hy eerst wortel geskiet het, dan het die probleme, want dan begin hy vruggies geef. So dit is wel ons omkeer, is maar in jou gedagtes, wat jy nie daar neem het gevangen. Paulus, waar staan het wat Paulus sê, neem elke gedagte gevangen en toets het aan die woord van God. En neem het, ja, gehoorsaamheid aan Christus. Elke wijn imaginations. Is Louis? Nee, ek het niks te sê nie, Paul. Ek luister. Ja, ek is Nico. Nico? Ja, lees gou gou daar Lukas 11 vers 20. Want ek gaan my elektriek Bybel opstaart die Lukas 11. Nee man. Toe maak het hom. Lukas 11 20, hy is die vinnigste. Lukas 11 vers 20, hierso. But if I, dat ek om Afrikaans te sit. 11 vers 20. Maar as ek dier die vinger van God die duivels uitdryf, dan het die koninkryk van God waarlik by julle uitgekom. Ai, weet julle, ek weet hoekom, wil jy dit gou sê? Wat? Hoekom wil jy, ek moet daai tekst lees? Wat jy gedoen het die 5 Junie 2019, toe jy my gebid het, toe jy die duivel uitgedryf het. Julle hoor nie so wat het gebeur, dis die snaakste ding, ek weet nie is van hierdie tekst nie, nie. Toe hy vir my sê, hy vloek die Here, en ek het nie weet nie wat om te sê nie, toe sê ek net, maak net toe jou oë, want onmiddellik voel ek hierdie pressure, bid dadelijk, bid, moet ek sê nie, moet nie praat nie, want die Here het sikker gedink, Paul, as jy nou gaan praat, gaan jy weer boel praat, want jy gaan nie in jou kop uit praat. En ek voel weer, ek moet dadelijk my oë toe maak en bid, en ek maak my oë toe, en ek vraag, Here, druk die vinger in sy hart, en roer in sy hart. Dit was my woorde, en ek weet nie, waar kom my woorde vandaan nie? En, dit was ruk daarna, Nico, ek weet nie, hoe lang daarna nie, toe sê hy, as ek dier die vinger van God die duivels uitdryf, dan het die koninkryk van God gekom. So, en het staan in die Bybel. En hy sê, toe ek vra, druk met die vinger op sy hart, en roer binnen in sy lichaam. Toe, hy sê, toe voel hy, hoe gaan daar iets uit sy maag, daar by die maaggedeelte, dit is ons gewoonlik waar mense demons voel laat, by die maaggedeelte uit, en hy sê, dit voel of het skeer, toe sê hy het so lig gevoel daarna, maar het gevoel of waar helft van homself weg is, of waar iets van homself, een deel van hom weg is, so die ding het lig... Deel van my hart, was het deel van my hart, wat vir 2 weke so gevoel of waar een stuk weg was, so die ding het lang in hom geleef en dis wat hom al hierdie dinge laat doen het, hom van die wereld, jy weet die pijn wat sy vrou veroorzaak het dier die verwerping, het hom in ander dinge ingedryf en in allerhande goed, so en hierdie demoon het lekker perd gery, hy het geniet, hy het hulle liked het, dis wat hulle met ons goed doen.
Hulle wil ons seermaak. So dis wat daar, en daar kry hierdie teks, as ek deur die vinger van God duiwels uitdryf, dis unbelievable. En ek was daar, die teks? So dit was die Here, staan in Lukas 11:20. En ek het nog nooit dit gesê daarna nie, wel ek sê dit nou daarna, ek bedoel al voor dit nie, het ek net skielik vir hom gesê, Here, druk u vinger op sy hart en roer binne in hom. Maar Antoe het my gebid het, het ek net so gehoop toe dit gesê. Het ek vir jou gesê, vinger, jy sê dan daar, het ja. Ek dan gesê, want toe, het was toe begin ek. Ja. Here, dit is die ding nie, daar het een vrou my een aand gebeld, toe sê sy vir my, haar seun het demone in hom, ek moet soen toe kom en kom bid vir die ou om demone uit te drijf. Dis jare terug. Dis toe ek net so begin gered geraak. Toe dog ek, wel ek het nog nooit gedoen nie, maar ek sê bang nie, want ek het toe nie die Here gaan het doen. Ek het die geloof, ek gaan soen toe, ek was nie bang vir die demone nie. Toe ry ek soen toe, en het was 12 uur in die nacht, toe ek daar kom, toe Lea seun in die bed, en ek stap in die kamer in, en ek sê vir hom, gaan het wieke is, en hy sê vir my, gaan goed dankie oom, hy lyk heel beleefd en alles, maar het, voor ek al aangekom het, sê sy, was hy gek, hy het maal geword, en terwijl ek soen toe uit, sê sy, hy lyk nou bedaard, dink ek, as my het los, toe sê ek, nee, laat ek kom, toe ek daar kom, toe sê ek vir hom, Nico, ek hoor jou ma, ach Nico, wiekes, ek hoor jou ma, sê, jy het so verskrikkelijk aangegaan, is daar iets fout, toe sê, ja, oom, is iets in my, ek kan het voel, toe sê ek, wil jy, ek moet vir jou bid, toe sê, as oom wil, toe gaan sit ek langsom op die bed, en ek sit my vingers so in mekaar in, en ek sit het so op sy maag, en ek weet nie wat om te doen, en hoe om te doen, daar is ons nou nie een trick nie, jy gaan in die naam van die Here, jy doen het sommer net, en die Here lei om ons, daar is nie een trick, hoe hierdie pinkie maar so opwees, en die vingerkie so, gewende katechisme, en die achtste directoraat, en formulier, jy gaan nie doen het, en toe ek die hande so op hom le, toe skop daar, een ding onder, uit sy maag, uit so teen my hande, voel het, soos een klein fetus, skop die iets so op, joh, toe weet ek, hier is definitief ding in sy maag, want die spiere, sy maagspiere kan dit nie doen, ek het nog nooit in iemand sy maag gevoel, en ek sê, in die naam van, en ek skree nie besete, en gaan maal, en maag is nie nie, ek sê dit in die naam van Jesus, gaan jy uit, jy mag nie in die lichaam wees nie, ek spreek nie in my naam nie, ek sê vir jou in Jesus naam, gaan uit, en soos ek my handen skuif, hy skuif weg, dan skuif ek soeter, dan voel ek waar hy, dan is my handen weer oor, dan skuif hy die kant toe, skuif hy so hier en weer, en toe ewe skielik, toe maak jy ook jy net so geluid, toe sê vir my, oom hy is uit, ek voel beter, nou ja, en toe is so ruk, ach, so 2 weke, toe hy maar weer begin met die drugs en goed, en ja, so hierdie goed is baie real, so ek sê dit vir julle, dat julle moet weet, elke een van ons kan het doen, nou sê mense, jy moet oppas, en die demoon kan in jou ingaan, ach, asseblief, wie drijf die demoon uit, jy of Jesus, Jesus, en as Jesus daar staan, gaan hy ons nie die ding toelaat om in jou in te gaan nie, dis alleenlike wesel, hierdie mense wil maak, of net hulle demone kan uitdrijf, net hulle kan met God praat, net hulle hierdie, ons het elk in die self toegang tot die toren van Amen. Is dat hy wel geskeer. Dit nie nodig om dier die ou te gaan, wie dit doen nie, en hierdie ou specialiseerde duivel uitdrijving en al hy goed nie. Hulle is asof hulle status daar uitput. En mens moet juist, hier soek nederigheid, voete was. Ons moet mekaar sy voete was. Toe jy vrijdag aand vir my gebid het, Paul? Ja. Jy vrijdag aand vir my gebid het, ek vir jou gesê, die vrou mens kom terug. Ja. Toet ek my telefoon op loudspeaker gesit. En toet jy moest die iets bestraf in my huis. Ja. En toet ek nou van Pretoria af terugkom. So, ek trek St. Lucia toe. Toe kon sy nie in my huis bly nie. Kon sy nie meer daar wees nie. Daar prijs die Heere. Wat nie meer wees nie. Ons het gevra, Heere, vul elke hoekie in hierdie vertrek, maak dit onmoontlik vir hom daar te kan bly, maak vul elke hoekie, elke stikkie, en drijf elke bose ding net uit, en weet jy, daar is nie een triek nie, jy vraag hom en hy doen dit, waar is jou geloof, ons vraag dit in geloof, Mandy, en sê het my, laat sy eerst slaap praat, dan sal ek praat, maak gauw klaas kat, praat maar op, ja, toe sy in die huis en kom saterdag, toe kan jy die ongemakkelijkheid sien op haar,
weet al, lichaamshouding. Sy skree op my, dat sy van jy skree op my. Jy sê die hele atmosfeer, die hele atmosfeer, oma, dit is, soos molekules wat vibreer, en haar vibrasie, en die vibrasie wat die hele huis vol was, dit was onmoontlik vir haar vibrasie, vir haar evil, die boosheid wat jy daar werk, om daar te kom bly, dit moes een flik, wou uit, en het wou wat gee, ja. Maar en sy vandag getrek. Ek is so bly, prys die Here. Ek is ook so. Is Mandy. Nee, ek wil net noem, dat jy nou praat van iets uitdruif, een vriendin van my, en ek in Junkie Mbog was, toe sy ook in die nacht van my gebel met haar sien, hy het geweldig, hy was so lang mannetjie, en hy was vol demone, as hy kwaad geword het, dan is sommer een besemstok weer gebreek, of hy, dus hy skop so hoog, dat hy tennis sielingskop, dis bonatuurlik, en hy gaat in die deure geskop met sulke goed, en sy was verskrik bang vir hom as hy so word, toe bel sy my die nacht, toe sy sy manie moet asjeblief kom, want ek en hy kon ure gesels, want hy wou by die Here uitkom, maar ek het geweet as fout, maar hy was nog nie gereed nie, en toe die aand, toe gaan ek soen toe sê ek, oké, dan moet hulle nou allemaal weg, sy sister en ma allemaal weg, en ek het toe gesê, oké, wat is, toe praat ek met hom, hy is toe doodkram, toe sit er, kom pistoer sit, toe sê ek, kom luister, sê vir my, wat is dit, toe sê hy vir my, hy sê my, daar is definitief, hy voel, daar is iets in hom, wat nie recht is nie, hy word kwaad, en dit moet, toe sê vir hom, wil jy van die ding ontsla raak, en jy het ons nou al Jesus aangeneem, ja, sê vir my, maar hy wil dit maar recht maak, ek sê, oké, okay. Ja, toe ek hom nou laat sit, ek gaan nou nie die hele story lang vertel nie, maar wat net noem, ja. Wat die Here toe op my hart leef, is omdat ek geweet het, die geest is een, hoe kan ek sê, gewelddadige type geest, ja. Het ek besef, ek moet in die naam van Jesus moet ek hom belet om enige geweld te gebruik, want hy kan hom seer maak, en ja. Hy kan my ook seer maak, en toe ek oorkant hom gaan sit op een ander stoel met hom praat, toe sê ek vir my, moet net onthou, daar is een verskil, ek gaan dood normaal praat, maar as die ding manifesteer, dan gaan ek streng praat, want met ons hulle is ons die verskil achterkom. En weet jy, ek het skaars begin toe manifesteer die ding. Weet jy, dat hy sit, die Here hou hom op die stoel, hy hou sy hande weerskante so, dat sy spieren eindelijk saamtrek, sy nekspieren aan. Ja, blaas op. Hy kan nie van die stoel af opstaan nie. Het lyk of hy my wil vermoor, maar hy kan nie opstaan nie, die Here hou hom daar. En nou ja, en toe kom nou, jy weet die ding bestraf en so aan, en toe daar uitgekom. Weet jy, die kind het soos dag en nacht verander. Dit was die wonderlikste. Maar ek het baie soeke gevalle gehad, maar daai ene was een werkelijke, hoe kan ek sê, een ding wat verskrikkelijk gemanifesteer het as jy hom gesien het. Hy het bezirk geraak. Nou jylle... En wat ek net wil sê by dit, Paul, is, weet jy, dit snaaks, as so iets gebeur, die Here maak jou so kalm. So kalm, want jy, hoe kan ek sê, jy het geen vrees nie, jy besef, jy, in die naam van Jesus het jy die autoriteit. En jy doet kalm, jy skree nie, jy doet niks nie, jy neem net autoriteit. Want Jesus doet werk. En nou wil ek net vir julle sê, ek gaan nou vir jou, Frans, jy gaan nou praat volgende Fransie, ek wil net gou sê, Nico sê, toe het mos vir julle getuig, toe hy die rookgees uitgaan, toe voel hy ook, dit gaan in die maag. So nou wil ek net dit vir julle sê. Ons moet onthou, amper alles sondes is geeste. Is geeste wat jou tackle. Geeste van pornografie, van geweld, van vloek en jy weet, minderwaardigheid. Dis alles geeste wat in ons lichaam is. So ons kan regtig, ons moet nie so kinder met mense probeer werk nie, want dan is ons bezig om te traai slim wees. Die Here sê uitdruklik, ons moet eers omgee oor wat ons gaan sê by regte tyd nie. Hy sal die woorde nee, man. Dis hy wat die werk doen, nie ons nie. So ons hoef nie psychologist te wees en al hierdie regte goedjies te sê en weet hoe om die persoon te werk, al die tricks nie. Die Here, die Heilige Gees neem oor en hy lei ons. Hy werk deur ons. So ons moet meer gereeld hande op mense lê. En sê kom ek bid vir jou. Alleen nie die een hand op en bid. En in jou hart, ek vra altyd in my hart, Here, dryf uit wat in hierdie persoon is. Dryf dit uit en sien hierdie persoon. Fransie? Ek moet jou omtrent baie sê, want Leon werk morgenoggend baie vroeg, maar ek wil net gaan vir jou sê, want ek kry jou anders in sy hande nie, ek het vandag een video met
hier op Telegram, wat ek dink is baie belangrik vir hulle, daai trans babietjies. Baie wat doen? Hulle daai trans babies. Baie vrouens babies. Wat gemeng het. Ek gaan gauw, ek gaan nou, terwijl die volgende persoon, terwijl Anita praat, gaan ek sou op my foon krap en het nou kry, want as ek het hier nou soek, die gaan ek het nooit kry, daar 600 boodskappe. Dit is ook om ek nou sê, is want dit is, ek dink is baie even, en toe ek dag weer op vast, dit is ek klaar gedelie. So, het hulle het klaar die lied, sê jy? En op Facebook, hulle het hom op Facebook die lied. Oh, dan gaan ek hom ons kan sien nie. Ja, ek dink, maar nou geteer op Telegram. Ja, hulle lied die waarheid baie vinnig, Fransie. Ek sal gaan soek en kyk of ek so iets kry. Ek sien nou nie jou naam hier nie. Frans Gerber. Het jy dit vir my gestuur, nee? Ja. Oké, okay, ek gaan dit soek, ek wil nie allemaal sy tyd so beslag neem nie. Ek sal dit gaan soek. Ek wil slaap, my sissa, liefde vir jou hoor, en vir jou man, sê goede vir Leon. Lekker slaap, Leon. Lekker slaap. Bye. Anitakie. Ek het nou nie raar vir iemand, soos wat julle sê, demone uitgedryf, maar ek het een nacht gedroom. Het was een jong vrouwkie gewees, en sy was ook, jy kan sien, sy was vol demone gewees, maar ek het haar so gestaan en kyk, en toe ek haar later haar, so afstevig in haar arm vastgevat, maar sy het soos een demone ding, al in die ronde, maar jy kan sien, dit, sy is nie normaal, en ek bestraf toe die demone in die droom nou in haar in, en ewerskielik, toe kyk sy my so aan, maar jy kan dadelijk sien, die gezicht, die demone, uitkyk in haar gezicht. Ja. Anders so hand omkeer, sy kyk my so, maar hy oog van haar versag so, soos Jesus' liefde in jou, in sy oog, sy kyk my so liefdruk aan, want ek het haar vasthou aan mekaar, maar soos jy gesê het, jy het geen vrees nie, dis die, jy is net streng, met die demone wat in die persoon is, jy bestraf het die hele tyd, tot ja. Die persoon kalmeer, en toe kyk sy my so sagte gezicht aan, want toe skrik ek wakker, ek het mos nou net gedroom. Hi. Ek het eentje wakker geword met die woorde in Jesus naam, want ek het baie gedroom van demoniese mense, amper so zombies, maar hulle is so wye eind van my af, hulle kan nie nadekom nie, want die kracht van die Here was te sterk op my, sy maar so 1 meter of 2 van my af, hulle is so 'n sirkel al om my geloop, solang ek my hande uitgestrek het na hulle toe, een het sommer so half ingevou, so half, amper sê ek, soos een pennetjie toeknyp, so sak sy in mekaar, en van hulle wil my mos na my toe kom, dan sê ek dit in die naam van Jesus, want toe word ek wakker met die woorde op my lippe, in Jesus naam, toe skrik ek wakker, toe besef ons is kinders van die allerhoogste God, my sis, hy beskerm ons, Mandy. Dus, ek wil net noem dat ek het, net in kort, dat ek ook op iemand gewerk het, waar Satan self, want hy het met my gepraat, daarom, toe sê hy, toe ek gesê het, de moentie, toe sê hy vir my, maar die kind sy gezicht, sy jongman, sy gezicht, hy het begin grom, hy het die snaakse geluide gemaakt, ja. En sy oor het na my gekyk, toe sy hulle vaal wit oor, daar was geen pupille of niks in nie, sy snaakse bleef, toe kyk hy vir my, toe sy grom is vir my, ek is Satan self, en ek het die reg om die baba in te gaan, toe sê ek die baba is onder die bloed van Jesus, dit is een ongebore kind gewees. Toe sê ek, onder die bloed van Jesus het geen reg nie, en jy moet uit. Nou, ek het achterom gestaan, en ek het my hand so op sy maag gesit, nee? Hy het op een stoel gesit. Ja. En ek kon duidelijk voel hoe die ding opgaan hier na sy keel toe. Ek kon duidelijk, dit is een ding wat opgaan. En toe op die eind, het was eindelijk redelijk gesukkel die dag, moet ek sê. Dit is een paar keer het sê. En toe het hy uitgegaan. Maar hy het net so gemaakt. Hy het net so gelijk gemaakt. Ja, en toe sê hy, weet jy, in die kind, hy het gejubel en gespring
en te kere gegaan, jy kan nie glo hoe vry was hy mannetjie nie. Toe sê hy vir my, die ding het ingekom by hom, waar hy dit achtergekom het, hy het hom sit in skeer in die spiel in die bad. En toe sê hy vir my, hy het achtergekom, dit is nie hy wat vir hom kyk nie, hy sê, tannie, ek is die man nie, maar dit is ander oor wat vir my kyk, dit is nie my oor nie. Dit is waar hy achtergekom het, dat is iets verkeerd met hom. Ja. Ja, jy, hy, rechtig waar, jy kry bose goed, maar soos ek sê, weet jy, mense, die grootste kalmte wat die Here jou gee, en jy besef net, Jesus is almagtig, hy kan niks doen, hy moet gehoor. Jy weet, ons moet weet, excuse praat man, excuse, nog eens klaar praat. Nee, ek word net gesê, hulle moet gehoorsam, hulle het nie gekies. O ja, Jesus is almagtig. Ben de Noon, nee, Richie from Boston. Hello, this is Richie from Boston. Hy het vandag een nieuwe video uitgebring. Hy het vandag op een video een stuk film gewys, nee. Hulle het ons nou wat die dolplek is ons Vegas. Hulle het Vegas helemaal gesluit. Almal is in hulle huise. Hulle het klomplekke, wat hulle die mense helemaal weer by die COVID terug onder lockdown het. Quarantaine. Terwyl hulle onder lockdown is, het die stadsraad van Las Vegas waar hulle so gamble sikke mooi sprei vertoonligte, en dat hulle een licht, daar is een piramide, en uit die top van die piramide af, het jy het gesien, Karen, skyn daar een helder licht so uit, rooi licht. Die piramide, sien jy klomp wit, lyk soos engele of goeikies, kom hulle so af, in die piramide in, maar hulle, jy kan duidelik sien, is goed, wat het lyk op soos engelkies, en ja, hulle het afgeneem, en toe, te sê, wat dink julle is hier besig aan die lig uit om neer te daal? Hier is besig om baie dinge te gebeur in die gees nou weer. Baie. So ek dink ons gaan baie meer demonic visitations kry en als goed. So ons, en ek sê het nie om bang te maak, hier is kom ek nou, jy sê, ons moet sterk staan en ons moet nie as ons apparitions in ons huise sien. Goed wat beteken of geleide of sulke goed met die skrik nie. Iemand se mic is aan en die kinders praat in die agtergrond. Hulle praat nie oor demone, dat hulle mense al gesien wat geposes is. Ja, ek sit allemaal sy mikrofone af. Hulle praat oor demone, die kinders wil dit nie hoor nie, hulle moet dit maar hoor. Hulle moet ook weet van hierdie dinge. So, ons gaan nou, julle kan nou julle mikrofoon aansit soos ons aangaan. Ek wil net vir julle vraag asseblief, as julle weet, julle het kinders in die agtergrond wat praat, die oomblik as jy hoor jou kinders praat, of iemand praat, sit nie jou mikrofoon mute dit, terwille vir ons allemaal, dat ons nie in die agtergrond sit en luister nie. So, ons gaan besoeke kry, definitief, uit die onsigbare realm, hier is baie goed, wat op pad is in die aarde toe. Elkeen kan op jou my beerd sy mikrofoon aansit, as daar nie iemand in die achtergrond praat nie. Nico, Paul, weet jy, hoe weet ons, ons sê nou ons behoort aan die Here, hoe weet ons verseker? Hoe gaan jy my antwoord? Ons is verseel, die dag toe jy die evangelie ontvang het en in jou hart geglo het, sê ons, dit is wat ons Sondag bespreek het, en die Here sê die Here, die dag toe jy die evangelie ontvang het en in jou hart geglo het, het Jesus jou verseel met die Heilige Gees. Jy is nog nie volmaak nie, jy is nog nie perfect nie, maar jy is verseel. So, omdat ons die evangelie ontvang het en werkelijk daar geglo het, ons verseel. Maar jy wil, ek neem aan, jy wil ook iets bygevoeg het, hoe jy dit sien. Ja, het staan in Jesaja 43, die eerste vers. Ok, sê vir ons boet. Ek is buitenkant nou, kyk hoe goed daar by jou, ek is buitenkant nou, donker. Jesaja 43, die eerste vers, die laaste reel. 45. 43. Hoe is die Here, wat? 43, Jesaja 43. 43 vers. Dis ons het weet. 43 vers. Die laaste deel van die eerste vers. O, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Daar is hy. Amen. Die Here het ons naam geroep. Dit het iemand gesê, Karen, dit was jy. Ja. Karen het aangehaal uit die ander, uit die Nieuwe Testament weer, nee. Sy het gesê, en toe het ek het gaan soek.
Ja. O, ja, en as jy dier die water gaan, ek is by jou dier die rivier, die, jy sal ook nie skree as jy dier die rivier gaan nie. Ons het nou die aand ook moes gesê. Dit is een wonderlijke verhaal. Die rivier sal jou nie skree nie. Ons sal so Shadrach, Meshach en Abednego in die rivier staan en sorry for you, maar het gaan ons nie brand nie. En dit is wat ek van wees is langs van doof. Paul? Excuse? En dit is hoe dit gaan wees is langs gaan onthoof of ons ja. Aanval. Ja. Hulle dit is hoe die Heere by jou gaan wees. Hulle wil vrees in ons intwing en hulle gaan het nie recht kry nie. En ons gaan al die dinge sien en beleef as ons nie weggeraap is nie. Maar die weggeraap is natuurlijk word al die dinge gespaar volgens Openbaring 3 vers 10. Omdat jy my leidsaamheid bewaarheid, kom ek lees het net gauw vir ons weer. Ek wil het gauw vir julle lees, want is baie belangrijk daar, Openbaring 3 vers 10. Omdat jy my leidsaamheid bewaarheid, sal ek jou spaar. Ek kan my leidsaamheid bewaarheid, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproeving. Is het, wat sê jy, Nico? Ken jy met jou kop uit? Nee, is reg. Hy is alright. Maar sê jy hom, het sê, ken jy met jou kop uit? Ja. Yes, omdat sê, kom op het oor. Omdat jy my leidsaamheid bewaar het, daarom sal ek jou spaar uit die uur van versoeking. Uit die uur, sê jy my boet. Oh, ja. Halleluja, want in die Bybel staan daar in die uur, en is verkeerd vertaal. Die Grieks sê ex. Die Grieks sê uit die uur van beproeving, wat oor die hele wereld kom, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Daai uur is juist om allemaal te toets. En ons word hy toets gespaar. Hoekom? Omdat jy die woord van my leidsaamheid bewaar het, gaan ek jou nie voor hy toets bring nie. Dis wat die Here daar sê. En hierdie toets gaan wees die uitcheck en die lafhartigheid voor die troon van, voor die, soos wat hulle, die disciples voor die kruis, hoe die kruisiging lafhartig was, so gaan die mense lafhartig wees as het kom by die inspuitings, hulle gaan maar die inspuiting te gereedelik vat, hulle gaan al die goed vat. Ons moet nie vrees nie. Maar ja, hierdie vir die mense wie achterbly, is belangrijk om te weet, hulle moet nie vrees nie. Mandy, jou hand is op. Nee, ek het net en is, wat ek noem, as iemand vir my boer moet vraag, hoekom, wat gee jy die recht om by die hemel in te gaan, vir die poorte? Ek gaan het nie sê, boer my bloed van Jesus. Ja, die bloed, Golgotha, amen. Ons glo dit, en omdat ons het glo, herken jy die boom en sy vrugte. Wat sy vrugte dra die boom? Baie mense sê, ek glo in Jesus, maar die boom is vrot, hy dra geen vrugte nie. Hulle sê, hulle glo in Golgotha, hulle sê, Jesus' bloed het my vrygekoop, maar die boom is dan vol vrot vrugte. Jesus sê, jy aan die boom, aan die vrugte sê jy die boom ken, so ons moet, ons dra die vrug van die Heilige Gees. En daar is ons vir ons genoem wat het is, leidsaamheid, barmhartigheid, sagmoedigheid, langmoedigheid, vrede, blydskap, skat, rykdom. Ja. Yeah. Is daar al nie woord rykdom? Woord rykdom. Ja, jy woord rykdom, jy woord. Ek sê skat, rykdom aan die gees. Hai, weet julle wat? O, my genade, kyk nou, lei die Here my na hierdie. Ek wou vir julle hierdie vroeg vanavond gesê het, nou dat jy sê, Mandy, van die Golgotha, Openbaring 3 vers 10 hou ek so van, en ek en Nico klou aan die vers vast vir life and death, want dit is ons wegraping vers. Maar 3 vers 16 sê, maar nou, omdat jy lauw is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond uit spoeg. Mm. En dan sê hy aan hom wat oorwin in Openbaring 3 21, aan hom wie oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon, soos ek ook oorwin het, soos hy wat oorwin het, sonde, en saam met my vader op sy troon gaan sit het. So omdat aan hom wie oorwin, wat oorwin? Sonde. Want hy sê, ek gee om saam met my te sit, soos ek ook oorwin het. Jesus het vir ons kom wys om sonde te oorwin, hy was die eerste van menigte. En nou dat hy vir ons vat, my Louis' favorite boek, Romeine 8, wat vir ons sê, wat sal ons maak, hierdie lichaam, ek dink het volg net op Romeine 8, sê hy daar, dier die Heilige Geest, dier die kracht van, ek dink, Louis staan het in Romeine 8, of net na hom, dat hy sê, hoe gaan ek hierdie vrot lichaam ooit oorwin, dan sê hy, op die ouwe einde, dier die kracht van, is Romeine 8, ja, hoe is het Romeine 8, ja,
Louis en sy gerstelling boeks bijna op, maar ek nou weet jy lees, want ek onthou hom nie meer so lekker nie. Luister, kyk in die in die wat is die wat oorwin. Ek meen die Here het dit, dis vir elke kerk het dit gesê, so hy het dit 7 keer gesê. Dit word 7 maal in openbaring genoem by die kerk. Ja, hy wat oorwin. Julle hoor julle wat sê man, die, hy het dit 7 keer vir elke wie oor het, laat hom hoor wat die gees in die gemeente sê, hy het 7 keer gesê. 7 keer. Jy moet oorwin, julle moet oorwin, julle moet oorwin. As jy nie oorwin nie, dan dan gaan jy 'n probleem hê. Mm. 7 keer. En ja, dit is God se volmaakte getal. Ons kan nie net vir sonde sê, sorry, ek het maar net 'n swak lyf, ek kan dit nie help nie. Anders kon Jesus het ook maar gesê het. Wie wil nog bydra julle? As julle so stil raak, dan praat ek mama wat julle moet sê. Yes, Karen. Het jy my video gekry wat ek vandag vir jou gestuur het oor die 3D printer wat organe print om die COVID vaksin te toets? Ja. Dit is stupid, hè? En hoe kan jy dit? Ek het toevallig nou gekyk. Ja, dis ek sê nie daar is nie 'n virus nie. Ja. Ja. Hulle is so besig met bedrog, nie. En dis so op en bloot, maar weet jy wat is die ironieste? Is dat die hele wêreld die verlore is, nog steeds dit aanhou glo. Hulle klou aan daai leuen vas. Ja. Dis ongelooflik. Vir die ander mense wat dit nou nie weet nie, ek het toevallig op 'n video afgekom, wat hulle 'n 3D printer in 'n laboratorium gebruik. Wat organe soos die hart, niere, longe, daai goed op 'n 3D printer print. Toets dit op daai organe om te kyk of dit diensbaar gaan wees op die mens. Ja, hoe like julle dit? Hulle maak 'n plastic fake organ. Ek doen dit om 'n plastic in die sin van fake en dan sê hulle gaan nie ja. Hulle toets nou die hulle print hom. Hulle toets die vaksin om te kyk of dit daarop werk. As dit daarop werk, gaan ons dit kry. Ons die live pigs is. Ja. Ek wil net een woord chol. Ja. Chol. Nou, voor ek sê, wil ek net sê, ek het ook hier ook gelos, 2 weke terug. Wow. Amen, halleluja. Halleluja, ek is so blij, Karel, prijs Jesus. Wonderlik, amen. Blij saam met jou. Ja, dankie man. Amen. Dis ek het so 20 jaar kroeg gehad. Het jy 20 jaar kroeg gehad? Ja, 20 jaar kroeg gehad aan Bethelse wêreld. En toe het ons nog maar gerook en gedrink en aangegaan. En nou so 2 weke terug het ek maar besluit die rook is nou klak. Het daarom lank al opgehou drink. Prys die Here. Ag ou Boetie, ek so bly. Wonderlik. Sing mos vir jare. Ek is so bly. Ek ken daai kroeg sien, ou broer. En los van dit. Ek is baie bly. Dit was so lekker, nee. Baie keer mis jy al die vriende en al die gesels en alles. Maar dan besef jy, Here, dit was vals. Dit was nie werk. Mooi weers vriende. Ja, mooi weers vriende. Dit was alles 'n valse happiness. Weet jy, ouwe, is dit Koos Du Plessis, hy liedjie gehad, oor die rand van die glas, lyk ons allemaal gepas. Onthou julle dit? Hy ja. Gepleeg. Oor die rand van die glas lyk ons allemaal gepas. Nou sit ons allemaal in die naam van die Here in ons pas. Dis so lekker. Ja. En jy pas nuchter. Hoe sê jy, Karen? En jy pas nuchter. Jy weet wat jy doen. Ja. So amazing. So wonderlik. Julle kom ons bid saam en sluit ons af. Is 10:00. Wie wil vir ons afsluit met gebed? Sal ek maar. Dankie dierbare Here Jesus dat ons vanavond hierdie kosbare gebid hier, kuier bid hier in u heilige naam kan afsluit. Here, dankie dat ons gedagtes om u kon laat draai het, oor u koninkryk kon laat draai het, dat ons bespreek, Here, wat belangrik is en wat vir ons ter opbouwing van hierdie liggaam is van u. Dankie dat ons kan weet, Here, u het inspraak in wat hier gesê word en wat hier gedoen word. En Here, raak aan elke persoon wat hier is,
teenwoordig in ons bidkamer. Elkeen wie geluister het op Facebook, Heere, elkeen wie dit nog sal hoor op YouTube, Heere, raak elke lieve mens aan. Vul elke mens, Vader, met die liefde, die genade, die groot kracht. Heere, u stort het so uit, maar ons mis dit. Die wereld sien het nie raak nie. Geef Vader dat haar oë sal oopgaan en dat mense sal sien. Dat mense na ons gesprekke wat hulle luister sal sien. Heere, dat u in ons werk en dit maak ons nie superman of superwoman of manifesterings van allerhande snaakse goed nie. Dit maak ons kinders van die ewige koninkryk wat nooit ooit gaan vergaan nie. Een plek, Heere, wat u in die woord sê, geen oog het gesien, geen oor het gehoor en geen verstand het nog ooit kon droom wat u voorbereid het vir ons wie vir u lief is nie. En Heere, al het ons u nie fisies ooit gesien of kon aanraak met ons hande nie, het ons u gesien in ons gees en raak ons u aan met ons gees, want ons kan u voel. En ons sien, Heere, in die vleeslike wereld van ons gebede antwoord, hoe hier wonderwerke om ons plaasvind wat nie normaalweg kan verduidelik word nie. Ja. U is nie een showman nie, Heere. U is juist dit nie, omdat u nie mense verlok en verlei nie. En u haat dit, Heere, u het gesê in u woord, hierdie overspelige geslag gaan net uit vir tekens en wonderwerke en goed. U wil het nie doen om mense te beïndruk nie. U wil ons opbou in ons geloof. U wil hê ons geloof moet sterker en sterker en sterker word. Want u weet hoekom daai geloof so moet bou. U weet hoekom ons so sterk in geloof moet word. En ek glo dit gaan vir ons in hiernamaals baie beteken om nou al so sterk in geloof te staan. Dankie Jesus dat u moet ons nie moed opgegee het nie. Here dat ons so ver van u af was, so verdwaal in hierdie wêreld. Here dat ons hierdie wereld van Satan is mooi beskou het en aanloklik as al die ou dingetjies wat hy het, wat vandag vir ons so absoluut gemors is, wat die mense nog aan bid en wat hulle dink is so wonderlik. Dankie dat ons dit nie meer so beskou nie. Dankie dat ons vry is van hierdie dinge. Het is net die genade, Here, ons kon maar net sowel ook nog verlore gewees het. Maar Here, gee dat ons sal uitreik na allemaal rondom ons, en gee dat ons nie ook sal dink ontstaan en aanval nie. Gee dat ons elke dag om verskoning sal vra. Ons sondes met diepte en erns teenoor u wanneer ons sonde doen. En Here dat ons belydenis nie net ydel sal wees, ydele ou woordjies nie. Dat ons sonde sal leer haat soos u dit haat. Dat ons sal verstaan elke ding wat sonde is, waarom dit sonde is, waarom dit vir u afstootlik is. En Here, as ons net weet, as ons net die greintjie wat ons van u godheid kon sien in Christus, die liefde, die skoonheid, die onskuld, die sondeloosheid, Here, die bereidwilligheid om te sterf vir ons allemaal in die kruis, die offer wat betaal is, as ons net daarna kyk, dan kan ons sien hoe wonderlike, verskriklike groot, liefdevolle, prachtige, o Here, wonderlike God u is. Daar is nie woorde om u mee te beskryf nie. Wees met ons deur hierdie naweek, Here. Ag Vader, en wees met ons in hierdie dae wat kom. En hou ons op die regte pad. Here, ons vra dat u sal keer dat Satan ons aftrek. Keer dat hy ons in hierdie kort tydjie wat oor is, probeer afkry van die baan af, ons lampies olie probeer uitgooi. Here, laat ons net voor die troon kan staan en reg voor die troon kan wees. Here, wys vir ons elke dag wat dit is wat ons nog verkeerd doen. Maak ons bewus van ons sondes. Wys vir ons duidelikheid waar kort verandering, waar moet ons skaaf, wat moet ons regmaak. Maar Here, bo al hierdie dinge sê ons dankie vir die kosbare bloed op Golgotha wat op ons uit. En dat ons onder daai bloed gedek is en daarop kan staat maak. Ons bid dit in die kostbare en liefde naam van Jesus Christus, ons Here en ons verlosser van sonde. Amen. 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 Julle, dit was so lekker vanavond. Ons het nou regtig heerlik gekuier weer. Ons bly nou was hier. Ons gaan sondag, ons weer 9:00 is die wat wil inkom. Sondag gaan ons weer sing.
Iemand het vir 'n klomp liedjies gestuur, ek kan nie onthou wie nie. Ek het 'n klomp gestuur, Paul. Van my man se computer af. Dit was jy, is al woorde by, nê? Ja, is woorde by. My sis het nog al baie gestuur die week. Ek sien hulle almal lê daar in die e-mail, maar ek het nie 'n kans gehad om nog een oop te maak nie. Maar ek sal môre voorberei en dit regkry. O, ek sien so uit daarna as daar woorde by is. Julle, ek het vir julle gesê om net die broadcasting ding hierdie week regkry en ek kon ook nie. Ek gaan dit maar speel en dan sing elkeen dit maar so in sy huis op sy eie saam. Want as ons al die mics aanlos en iemand praat, dan neek die klank op en gaan die klank van die video weg. So ek gaan nie... Julle wat sal ek doen, ek gaan die screen share. Ek wonder as ek julle allemaal se video's... Kan ons het gauw nie toets? Kan ek gauw julle allemaal se video's afzet? Ek wil net gauw kyk, want dan gaan dit baie minder data vat. Ek gaan julle allemaal se klank en julle video's afzet, dan share ek net gauw hierso screen, my ISO Bible, dan gaan ek julle allemaal weer terugbring, dan sê julle net van my, of julle dit kon sien. Kan ons het gauw doen? Yes. Ja, okay. Moet ek net sien, hoe moet ek allemaal se goed afzet? Waar had ek allemaal gemeet? O, hier is een mute al, maar hier is nie... Ek het sien, more. Ek het allemaal... Wat is allemaal het self afsit? Ja, ek denk elkeen gaan moet. Ek kan ook lekker allemaal die camera's afsit. Nee. Okay, ons sit af. Allemaal die camera's af. Ek gaan so... Hoe sit jy hem af? Waar sit jy hem af? Onder op jou screen is daar een kameraakie en een mic. Doe je hem af? Okay. Mijn is af. Oké, okay, Mandy, kan je mij nog hoor? Je is die laatste in het gaan. Oh, je is ook klaar af. Ja, ik kan je hoor. Ik zal hem weer afzetten. Oké, okay, sap. Oké, okay, hier kom hij. Ik ga hem speel. Daar is hij. En dan ga ik share screen. Oh, mijn moet ook af. Oh, die beeld is reg, maar die klank nie. Geen klank. Ek jy allemaal kan terugkom, ek het die video gestop. Kern, het gewerk? Nee. Kern praat, maar bra nie. Die beeld is daar, maar die klank. Jy microfoon aansit. Kern, jou microfoon is nie aan nie, ek hoor jou nie. Ek sien jou mond beweeg. Daar was geen klank. Hy is doodstil, ek hoor niemand nie. Nee. Daar was geen klank nie. Kern, jy microfoon wys, hy is aan. Paul, kan jy my hoor? Julle allemaal kan julle self unmute, dit is reg. Hoekom hoor ek julle nie? Jy moet jou mic julle my hoor. Ons hoor jou duidelik. Julle my hoor maak so. Nee, ons kan mekaar hoor. Hoor ek julle nie? Jy het gemute. Paul, kan jy my hoor? Doof 2. Serena se microfoon is aan, Marianne sin is aan, Mandy sin is aan, Ina sin is aan, Anita sin is aan, Sandra, Karel en Karen sin is aan. Maar ek hoor julle nie praat. Ons kan mekaar hoor. Ons hoor jou duidelik. Jy moet jouself unmute seker. Ja, ons net hy wat af is. Wie verstaan vingertaal? Ek glo nie Paul nie. Hy sien nie vir ons nie. Ons stuur vir my boodskap. Excuse julle. Julle, oupa. Oupa. Ons hoor jou. Oupa het so knoppie hier die linkerkant van die keyboard. Hy moet net daai knoppie druk. Ek gaan nie oupa se stuur in die hand. Druk die groen knoppie. Ek sien
kom hulle is aan, maar ek hoor niks. Toe ek nou jou onder... Kom, my speaker is aan. Daai knoppie met die tyd. Ek weet ek nie hoekom... Hulle is aan, maar niemand is thuis nie. Ek weet nie hoekom het hy die speaker gemute in elk geval. Ek het nie die video afgesit. So, ek wil gauw vir julle iets sê. De zondag, maar nou goed, jy sien ek het, my kat doen het gereeld. Paul, kan jy nou hoor? Kan jy hoor, Paul? Ja, ek hoor alles perfect nou. Oh, oké, okay. Nou luister. As ek nou bijvoorbeeld, ek het nou my oorfone aan en dan, ek moest, sorry, die klank van die phone is af. En as daar nou liekie is en ek sing nou saam, nou hoor die kat my. Nou kom die kat, as ek die oomlik wat ek begin sing, nou ek meen, ek kan een wijs jou, moet nie fout maak. Maar dan kom hy, ek spring hy op my skoot, en dan kom druk hy sy mondkie teen my. Oh, teen my mond, dan kan ek nie sing nie, dan moet ek my mond wegtrek, en hoe meer, as ek, so gaan het, as ek bid ook in die aand, as ek aan haar op praat, dan kom hy na my, en druk hy so in my gezicht. Dit is so nice. Serenaakie, waar is sy? Ja? Serena, die liedjies wat jy vir my gestuur het, nee, daar is een lead singer wat ook sing met die woorde, nee, so iemand sing saam. Ja, alles wat ek gestuur het, het woorde by. En daar is een sanger wat ook sing. En daar is sangers by, ja. Ok, great. So dan kan elkeen van ons maar so sit en saam met die sanger sing. Dan, ongelukkig is daar nie een manier wat ek is. Dit voel net of ons mekaar verloor. Daar is nie een manier wat ek die screen kan share en ons foto's, ons allemaal sy gezichte bijhou. Stuur die liedje vir elkeen met die woorde. Nee, maar dan druk elkeen om, begin op een verskillende tyd, kan jy daai ding jy nie uit. O, ok. Maar ek gaan in elk geval nie saam sing. Dit gaan een concert, hoor die dans het een concert. Weet jy wat dit... Wat het Hein voorgestel, ek weet het nie of Hein gitaar goed ken nie, hy het gesê, hy sal vir ons gitaar speel, en dan sing ons met die gitaar. Ek kan ook... Ek sal die oorpluisies verkoop. Excuse? Ek sal die oorpluisies verkoop. Ek is klink of ons allemaal in een gebouw saam sing, allemaal by mekaar is. Ons smal sal het... Paul, ek sal jylle sauna kan saam met jylle deel nie, want my man en sy pa en sy twee broers het hulle eie sangbediening wat hulle sauna speel. So ek moet daar gaan opnames neem. Jylle is mos nie kerk mense nie. Nie. Hulle speel onder by sy pa hulle huis, hulle het hulle eie atelier daar so. Ons aanbid van daar. Hoor jy, Paul, ons sal die ding seker uitfigure net so kort voor die weg. Ja, ons sal. Alle singles was so. Sal nou julle luister na die diens. Ah, lekker. Ok, julle baie liefde in Jesus vir julle allemaal. Baie inaikie. Ok, lekker slaap allemaal. Bye. Bye. Lekker slaap. Lekker slaap, hoor. Lekker so doen. Bye. Doc, Linda. Bye. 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 Bye, amor.